Die plaastiere. Net so 'n entjie weg van 'n groot koringplaas stap daar klomp hongerdiertertjies in 'n ry agter mekaar. Hulle is op soek na kos en 'n plekkie om te slaap vir die aand. Hulle het al baie ver gestap. Hoe ver nog sê entjie. My potjies is lam gestap en my baba entjies kan nie mee byhou nie. Koei en pertjies stap heel voor. Hulle is die oudste en die leiers van die groep plaasdiere. Hulle het gestap en gestap. Uiteindelik kom hulle toe by net nog 'n plaas aan. Dit was net koringlanderye waar jy kyk. Jay, hier gaan ons lekker kossies kry sê koei. Hulle maagies knor al van die hongerte. Hulle was al by baie klomp plase oor by elke plaas jaag die diertjies hulle net weg en sê: "Nee, julle moet 'n ander plaas gaan soek. Dit is ons plaas en hier is nie kos of plek vir julle nie." Koe maak die hek oop en stap vinnig deur. Toevolg pertjie hom en toe donkie en skapie. Eentjie en varkie was laaste saam met hondjie. Hondjie het seker gemaak dat die klein eentjies nie agterraak nie. Sjo, die plaas is darm groot, sieskapie. By die plaas was daar niks diertjies nie. Eentjie was so bly, want miskien kan dit nou hulle vir ewige huisie raak. Daar was 'n groot brand by die plaas waar hulle eers gebly het en hulle moes gevlug het, want al die landerye en hul houthuisies het afgebrand. Dit het begin reën en hulle moes nou vinnig vinnig 'n plan maak. Anders gaan hulle papnat reën. "Kyk daar," sê hondjie, "daar is 'n groot skuur." Al die diertjies het vinnig gehardloop en gelukkig was die skuur se deur oop. Toe hulle binne die skuur kom, toe kon hulle nie hulle oë glo nie. Daar was heerlike kossies en baie lekker hooi om op te slaap. Dit was die lekkerste wat die klomp diertjies in 'n lang tyd geslaap het. Die volgende oggend toe hoor hulle hoe die skuur se deur oopkraak. Vinnig, kruip weg se pertjie. Al die diertjies het opgespring en weggekruip agter die groot hooi bale. Dis die boer. Ag nee man sê die boer hard. Wat het hier gebeur? Dit is net kos en whey waar jy kyk. Die volgende oomblik trap koei per ongeluk met sy poot in 'n emmer. Oepsie. Kom uitskree die boer. Fees daar. Al die diertjies het gedink hulle gaan nou ook weer weggejaag word van hierdie plaas af. Die diertjies het een vir een agter die groot bale uitgekom. Hallo sê die boer baie opgewonde. Wauw, julle het my baie groot laat skrik. Ek dink dit is 'n dief wat my kos wil steel. Maar ek sien, dit is net julle wat baie honger was. O, oh, shame, hoekom julle vandaan sê die boer. Julle het seker net 'n warm plekkie gesoek om te slaap. Die boer vryf oor Koei se kop. Weet julle wat? Julle kan enige tyd hier bly, so lank soos julle wil. Ek sal seker maak jy het lekker kossies en 'n warm plekkie om te slaap. Dis maar baie alleen op die plaas sê die boer. Ek sal baie daarvan hou vir 'n bietjie geselskap. Hondjie blaf baie opgewonde en gaan sit langs die boer. En so was dit dat die diertjies uiteindelik hul vir ewigige huisie gekry het. Die towerkuns potlood. Eendag was daar 'n seuntjie. Hy het baie daarvan gehou om te teken. Hy het altyd 'n sketsboek onder sy arm gehad of in sy sak. Oral waar hy gegaan het, het hy geteken. Alma het altyd geweet, sketsboeke, penne, verf of inkleurpotlore is al wat Johan vir sy verjaarsdag wil hê. Die jaar het sy ouma vir hom 'n sketspotlood gegee. Dit was in 'n baie ou houtboksie. Sy ouma het vir hom gesê, "Jy moet baie mooi na die potlood kyk want dit is 'n baie spesiale potlood." Hy het die potlood opgetel en van naby af bekyk, maar kon nie eintlik sien wat sy ouma bedoel nie. Dit was 'n baie ou potlood in 'n baie ou boksie. Hy het dit maar in sy laai weggeberre en eintlik vergeet van dit. Een oggend toe sit en teken hy by sy lesenaar in sy kamer. Sy potlood het gebreek en nêrens kon hy 'n skerpmaker kry nie. Hy het oral gesoek. Hy krap toe in sy laai. Toe kom hy weer af op die boksie met die baie spesiale potlood daarin. Hy wou nog so begin teken toe roep sy mamma hom, "Johan, Kom, ons gaan laat wees vir skool. Hy sit vinnig die potlood in die houtboksie terug en toe in sy skoolsak. Johan geniet altyd pouses onder die groot boom. Dan teken hy lekker en eet sy kossies. Hy haal die houtboksie uit sy sak en begin teken met die potlood. Skielik begin die wind erg waai. Prr! Dit raak nou koud. Ai! Ek het my baadjie by die huis vergeet. Vagh. Kom ek teken 'n baadjie. Hy begin versnaaksheid 'n lekker warm baadjie teken met die spesiale potlood. Sjoe, die baadjie lyk darm nou lekker. Hoe lekker warm sal dit nou wees. Hy teken nog so lekker en skielik waai die wind die papier uit sy hand. Hy spring op. Probeer die papier te vang, maar dit gaan net alu hoor. Nee, kom terug papier. Ai, hy wil nog weer gaan sit. Toe skielik sien hy terval iets uit die lug. Hy vang dit net betyds voordat dit die grond raak. Wat? 'n Baatjie? Hoe is dit moontlik? Hy kyk rond en wonder of dit iemand anders se baatjie is wat die wind nou weggewaai het. Hy kyk op en soek sy papier waarop hy geteken het, maar sien niks. Dit is weg. Hy gaan sit vir haar onder die boom en bekyk die baadjie. Die baadjie lyk like dan nou presies soos my tekening. Hy is sommer nou baie opgewonde. Sy ouma het wel gesê dis 'n baie spesiale potlood. Hy is so bly en trek die baadjie aan. Die klok lei Vinnig pak hy al sy goedjies in sy sak. Die res van die dag dink hy aan al die goed wat hy baie graag wil hê. Hy kan nie meer wag om by die huis te kom nie, dan gaan hy al hierdie goeder teken. 'n Bal, 'n fiets, sjo, daar is klomp goed wat ek gaan teken. Toe hy by die huis kom, het hy omtrent klomp goed begin teken. Hy het papier na papier geteken maar niks wou waar word nie. Ai. Hy kan nie dit verstaan nie. Hoe is dit dat die baadjie dan waar geword het? Die volgende dag gaan sit hy weer onder die groot boom en wil so begin teken. Toe sien hy daar sit 'n dogtertjie so entjie weg van hom af. Sy krap omtrend in haar sak rond. Dit lyk asof sy iets soek. Wat soek jy? vra Johan. Ai. Ek het my kosblik vergeet by die huis en ek is so honger. Hy dink toe, ek gaan vir haar 'n broodjie teken. Miskien raak dit waar. Hy teken en teken en so na 'n tydjie is sy skets klaar. Hy kyk na dit en wonder, gaan dit dan nou waar word? Niks gebeur nie. Ai, ek sal my een van my broodjies vir haar gee. Hy wil nog so 'n broodjie uit sy kosblik uithaal, toe skielik Staan daar 'n kosblik met 'n broodjie langs hom. Wauw, dit is wonderlik. Die skets het waar geword. Hy gee dit vir haar en sy was so bly. "Baie baie dankie," sê sy. Hy dink toe, "Miskien kan die potlood net vir goeie dade gebruik word." Soos die weke aangegaan het, het hy klomp maatjies gehelp. Hy het 'n pen vir 'n maatjie geteken. Kator pen by die huis vergeet het. Hy het 'n fietswiel geteken vir 'n seentjie wie se wiel gebreek het en 'n groot tas geteken vir iemand wat se tas se zip gebreek het. Hy was so bly dat hy ander kindertjies kon gehelp het. Hy het toe vir sy ouma gaan dankie sê vir die wonderlike potlood en net vir haar vertel wat hy als geteken het. Sy ouma het toe vir hom gesê Daai potlood is al 100 jaar oud en dit word oorgedra van een generasie na die ander. Ons troeteldiere, Leru, bly saam met sy sussie Juliana en Puti Hanru op 'n groot plaas, saam met mamma en pappa. Helaalmal is so lief vir diere en daar is sommer 'n klomp troeteldiere op die plaas. Mamma en pappa is vier artse. Hulle maak diertjies gesond wat siek is. Die dierekliniek is geleë op die plaas, so ons help graag uit na skool. Die hele dorp weet al, as daar 'n diertjie is wat siek is of wat nie 'n huis het nie, dan is die Mattheus altyd daar om te help. Want hulle sal seker maak Die diertjies kry kosse as hulle honger is of medisyne as hulle siek is. Die Mattheus het klomp tiere. 'n Oulike hasie met lang ore, 'n morsige ou varkie wat heeltyd net wil eet, 'n hamster wat die oulikste toerjies kan doen, 'n kleurevolle papegaai met baie mooi vere en vyf honde. Wat se name? Bola, Kiki, Spakie, Jessica en Kiara is. Mamma Shalini het natuurlik 'n groot wit kat wat elke aand by haar voete slaap op hulle bed. Papa Dion het 'n baie groot visdink met seewatervisse daarin. Daar is altyd 'n plek vir nog 'n diertjie in die huis. "Sê papa Dion altyd. Ek gaan ook 'n Fiats raak as ek eendag groot is," sê Leru. Elke aand voor aandete gaan stap die Mattheus lekker ver op hulle plaas met al vyf honde. Kiara is altyd heel voor saam met Bola en Spakie. Wat vir alles blaf. En Jessie en Kiki is al ou honde. Sou hulle stap heel agter en ons moet die heeltyd vir hulle roep of later optel want dan wil hulle nie verder stap nie. Die honde geniet dit baie by die dam om te swem, veral as dit lekker warm is. Dan nou ons somme almal 'n lekker piknik onder die groot boom by die dam. Papa braai altyd lekker vleisies vir ons. In Amolophi dorp is altyd welkom om saam met ons te braai en te swem. Daar is lekker roei bootjies en klomp visse om te vang. Maatjies kom speel gereeld by ons want hulle hou ook baie daarvan om te help met al die diertjies. Speel, speel, speel en baie liefde is al wat die diertjies wil hê. Die mol en ons tuin Mia is 'n oulike 5-jarige dogtertjie. Sy geniet dit so om in hul tuin te help. Sy help gereeld vir mamma om plantjies te plant en vir hulle water te gee met die groot groen gieter. Hulle het 'n groot tuin in die agtergaard. Haar pappa het klomp klein rooi en blou plantjies by die kwekery gekoop wat hulle oor die naweek gaan plant. Maar eers moet hulle die grond mooi verwerk en al die onkruid uittrek en dan kompos en kosies vir die grond gee sodat die klein plantjies wat hulle daar gaan plant mooi kan groei. Dit is omtrent harde werk. Haar mamma het yskoue sap vir hulle gebring om te drink en wagter die hond help ook. Die tyd vlieg altyd as hulle in die tuin werk. Vagter grawe omtrend klompgate. Dan is dit Mia se werkie om al die gate weer toe te maak. Mamma en pappa het vir nou genoeg gewerk in die tuin en hulle gaan 'n bietjie gaan rus. Mia wil glad nie rus nie. Sy wil al die plantjies vandag nog plant. Soos sy al die gate toemaak wat Wagter haar hondjie gegrawe het, lyk dit dan nou of daar net meer en meer sandhopies vorm. Mia kyk rond en soek vir Wagter. Maar Wagter het saam met mamma en pappa in die huis gegaan. Sy krap haar kop en frons. Wat gaan nou hier aan? En skielik sien sy voor haar oë hoe die grond opstoot. Mia skrik so groot Dat sy terugval in die tuin. Haar hele lyf is nou vol sand. Sy sit regop en kruip nader. Die volgende oomblik, toe sien sy iets kruip stadig uit die gat uit. Dit lyk soos 'n groterige muis, maar sy kan nie lekker sien nie, want die diertjie is vol sand. "Hallo," sê Mia. "Wie is jy?" "Ek is Molly." Sê die oulike diertjie. Jy praat dan nou, sê Mia. Ja natuurlik kan ek praat, sê die mol. Wat soek jy in ons tuin en wat het jy daar in jou hand, vra Mia. Ek het 'n spesiale kaart gekry en ek volg die kaart en dit het my gelei na hierdie tuin toe. Ek soek al weke na die spesifieke plek op die kaart, sê die mol. Ek kan nie lekker sien nie. So op die kaart wys dit dat hier 'n groot kus is met 'n toorkragbril daarin. Ek wil baie graag sien en ek is maar bietjie blind. Mia is nou sommer ekstra opgewonde. Sy roep vir Wagter en sê toe vir die mol, maar hulle sal hom met liefde help. Maar o,jene, die plek waar hulle moet grawe in die middel van die tuin waar sy nou al die mooi blommetjies geplant het. Hulle half versigtig al die blommetjies weer uit die grond uit en sit dit onder die koelte boom neer. Wagter is nou baie bly want gate grawe is sy gunsteling ding om te doen. Hulle grawe en grawe tot hulle skielike groot gedoef hoor. Hoera! skree Mia Jou kaart is reg, Mol. Kyk, hier is die groot kist. Mol is so bly want hy het baie lank gesoek na hierdie kist. Mia trek versigtig die kist uit die gat uit. Sjoe, dit is darm swaar. Sy maak dit stadig oop. Wow! Hulle kan nie glo nie. Daar is klomp blink borde, bekers, messe en virke in die kist. Sy haal als versigtig uit en skielik vat sy aan 'n klein houtboksie. Sy maak dit oop en sien 'n baie klein oulike brilletjie. Sjoe, die mol was so bly en nou kan hy perfek sien. Die mol het haar en wagter bedank dat hulle hom so mooi gehelp het. Hy het weer in die gat gespring en terug na sy huisie toe gegaan. Sjoe en wat is dit vir haar mamma terwyl sy nader stap Kyk wat ons gekry het mamma Haar mamma en pappa konnie glo wat hulle sien nie Haar pappa lees die geskryf langs die kus 1710 Engeland Sjoe dit is iets besonder sê haar pappa Die volgende dag het hulle die kus na die museum toe gevat oor die museum dit mooi uitgestal het in 'n glaskas vir almal om te sien. 'n Paar weke later, toe kry hulle 'n brief in die pos om dankie te sê dat hulle die kus vir die museum geskenk het. Saam met dit was daar 3 vliegtygkaartjies om op 'n heerlike vakansie te gaan. Kuier by ouma en oupa. My reuke en Andre is so opgewonde. Hulle kan nie meer wag om vir ouma en oupa te sien nie. Hulle tel al lank al die slapies af. Hulle het vir ouma en oupa amper 3 maande laas gesien. Ouma en oupa is al lank al afgetree en hulle gaan gereeld op 'n toer of 2 met hul groot karavaan. Ouma sê altyd, die karavaan is haar huisie op wiele. En sy het alles daarin wat sy nodig het. In die karavaan is daar selfs 'n toilet en 'n stort. Mareike het sommer twee sakke gepak. Een is vol klere en die ander een is vol speelgoed. Andre het net 'n sak vol speelgoed gepak. Hy het skoon vergeet van klere. Gelukkig het mamma vir hom gehelp en klere ook gepak. Dis skoolvakansie en hulle is so bly. Hulle gaan vir 'n hele week by ouma en oupa kuier. By ouma en oupa se huis is daar niks reëls nie. Ouma en oupa het 'n groot agtergaard met 'n lekker groot swembad en 'n trampolien. In die somer is hulle meeste van die tyd buite. Ouma smeer al natuurlik dik vol sonbrandroom en 'n hoed is iets wat hulle altyd op hulle kop moet hê. Ouma en oupa is nogals fiks vir hul ouderdom. Oupa swem elke dag 20 lengtes in die swembad, op en af. Dis daar in daai swembad wat hulle geleer het om te swem en oupa het baie geduld. Karen geniet dit om saam met ouma in die tuin te werk. Daar is altyd onkruid om uit te trek of plantjies om te plant. Daar is ook 'n groot groeye tuin en 'n groentetuin. Elke dag word daar ook lekker koekies of tärtjies gemaak en gebak. Dit is die lekkerste om dit te versuur. Natuurlik moet ons klomp foto's neem in elke dag vir mamma stuur want mamma sê sy mis ons al klaar ons slaap soms in die sitkamer ouma maak altyd 'n groot kerstmisbed vir ons dan kyk ons lekker stories alreël is ons moet ons tande borsel voor ons gaan slaap ouma was 'n tandarts gewees toe sy nog gewerk het en ouma sê daar is geen verskonings nie In die tuin maak ons gereeld paadjies en moddersandgate, veral ons karretjies wat op 4x4 rit gaan. Oupa speel altyd saam. Partykeer dink ek oupa geniet dit meer as ons om in die modder te speel. In die tuin is daar klomp voeltjies. Hulle sing so mooi. Oupa het 'n groot swembad vir die voeltjies gebou en elke dag Gee ons vir hulle klomp saadjies om te eet. In die aand braai oupa vir ons 'n vleisie terwyl ons bordspelletjies speel en natuurlik ouma se boere musiek luister. Natuurlik is daar altyd marshmallows wat ons eers braai. Oupa het vir ons geleer hoe 'n mens 'n vuur se hout reg pak want hy sê God is net een manier en dis die regte manier. Oupa is baie goed met sy hande. Hy het vir ons elk 'n klein broodroostertjie gemaak en ons gewys hoe om 'n lekker broodjie te braai dat dit kraak as jy 'n hapie vat. As dit huis toe gaan tyd is, is almal hartseer. Maar dis ok, want ons weet ons gaan sommer gou-gou Weer vir ouma en oupa kuier. Die leeu met die seer tand. Eendag lank lank gelede was daar 'n pragtige leeu. Hy het in 'n groot oerwoud gebly saam met klomp diertjies. Leeu was die koning van die oerwoud. Hy het seker gemaak dat al die diertjies veilig is en dat niemand niemand se kos vat nie. Hulle het mooi in harmonie saamgebly. Die diertjies wou iets spesiaals vir ليهo gee, omdat hy so mooi na hulle kyk. Hulle het toe besluit om vir ليهo 'n blou neet te gee. Die blou neet groei net aan een baie spesiale boom in die oerwoud en net elke 10 jaar groei daar 'n enkele blou neet. Daar is vertel da die neut die lekkerste en soetste lekker is wat hulle al ooit geëet het. Apie het toe in die boom opgeklim en die neut versigtig afgebreek aan 'n takkie. Al die diere van die woud het van dit gehoor en hulle het almal by die groot boom bymekaar gekom. Apie het die neut mooi toegedraai in 'n groot groen blaar. Leo was so opgewonde toe hy die present kry. Toe hy dit oopmaak, het hy eers nie geweet wat dit was nie. Maar toe hulle vir hom vertel van dit, was hy so opgewonde en wou eers nie dit eet nie, maar toe ooreede die diere van die oerwoud hom en sê: "Maar ons wil baie graag vir jou die present gee. Ons wil dankie sê dat jy so mooi nou ons almal kyk. Appie wou nog sê, "Wag, jy moet die neutse dop oopbreek met 'n klip," toe byt Leo al klaar die neut. Die neut het 'n baie harde dop wat 'n mens net kan oopmaak met 'n skerp klip. Ag nee, Leo het gedink dat sy tande sterk genoeg gaan wees. Eyne! skree Leo, "My tand!" O, jene en toe breek 'n stukkie van die neut. Sy top af en steek tussen Lew se twee tande in. En dit sit nou vas. Ag nee, skree die diere. Hoe gaan ons dit nou uitkry? En daar glip die neet uit Lew se mond. Hulle het alsprobeer om daai stukkie neet uit Lew se tande kry, maar niks het gewerk nie. 'n Paar dae het verbygegaan. En leeu was nou al so honger. Hy kon net niks eet nie. Die diere het vir leeu so jammer gekry. Toe het meis gedink, maar hy gaan vir leeu 'n liedjie sing met sy pragtige mondvluit wat gemaak is van riet. Miskien gaan leeu beter voel. Maar ay, leeu het nie beter gevoel nie. Daar het 'n stukkie van die vluit se riet afgebreek terwyl meis So mooi speel. Meis kry toe 'n plan. Hy gaan die riet tussen leeu se twee tande deurdruk en miskien gaan dit die stukkie neut uitkry. Leeu was in so baie pyn. Hy wou eers nie sy mond oopgemaak het nie. Maar hy het geweet dat meis net wil help. Leeu het toe sy mond wa wyd oopgemaak. Meis is so klein dat hy somme in leeu se mond pas. Meis het die tinriet gevat en 'n deur leeu se twee tande gedruk. Hoera! skree meis. Hy het dit reg gekry. Die stukkie neet is uit. Sjoe, leeu was so bly en somme baie honger. Uiteindelik kan leeu sy lekker soet neet eet. Van daardie dag af Het almal na Meus gegaan wat tandpyn gehad het, want Meus het die regte gereedskap gehad. Kuier op die maan. Pa pa, asseblief vertel weer vir my die storie, sê Rian baie opgewonde. Dit is slaaptyd en Rian geniet so as pappa stories oppak en vir hom vertel. Sy gunsteling storie is die storie van die diertjies wat op die maan bly. En so vertel pappa weer die storie. Net voor pappa die lig afsit, kyk Rian by die venster uit. Dis volmaan vanaand. En hy maak toe 'n baie groot wens. Ek wens ek kan saam met al daai diertjies maan toe gaan en op 'n lekker avontuur gaan, sê Rian. Soos Rian sy oë toe maak, In pappa uit sy kamer loop, sien Rian 'n baie skerp lig by sy venster inskyn. Rian staan vinnig op en kyk by sy venster uit. Hy kan nie sou oog glo nie. Hy vryf oor sy oë. Droom ek dan nou? Jakkels en waspieertjie wag vir Rian buite sy kamer. Hulle sweef in die lig op 'n spesiale ruimtetuig. Kom Rian, Sê wasbeertjie, vanaand is die aand wat jou droom waar gaan word. Daar is towerkuns trappies van sy vensterbank tot in die ruimtetuig. Ryan maak sy venster oop en klim op die trappies. Hy volg die trappies tot in die ruimtetuig. Hy borrel van blydskap en kan nie glo dat sy wens besig is om waar te word nie. Droom ek? vra reën vir jakkels. Nee, glad nie. Jou droom gaan net waar word vanaand. Jy gaan somme met ons op 'n lekker avontuur gaan na die maan. Ons moet vir hondjie op die maan gaan haal met klomp spesiale klippe. Ons en nog klomp diertjies bly daar op die maan, sê jakkels. Kom sit hier langs ons. Hier is jou ruimtehelm en jy moet onthou Om jou mooi vaste gordel, sê waspieertjie. Almal is vasgegordel en reg vir die ruimte rit. 5, 4, 3, 2, 1. Jessie gaan ons. Sjo, en hulle skiet soos 'n vuurpyl van die grond op, op, op in die lug. Verby die wolke, verby die sterre en in die Donker gaan hulle ruimtetuig in. Rian se maag draai somme. Hy voel 'n bietjie bang, maar tog baie opgewonde. Hy kan nie glo dat sy wens waar geword het nie. Rian kyk buite die venster uit. Hy kan sien hoe die aarde al hoe kleiner en kleiner raak. Die ruimtetuig reis so vinnig Daar het nie eers 'n uur verbygegaan nie en hulle is nou amper by die maan. Soos hulle nader aan die maan gaan, kan Rean al die dierehuisies sien. Hulle huisies is so mooi kleurevol en daar is honderde huisies. Nadat hulle geland het, het Jakkels en Waspieertjie Rean rondgewys. Hulle het ook vir hom die groot binnehuis se pretpark gaan wys. Torri het in natuurlik baie lekker gespeel en geswem. Rian het al die ander diertjies ook ontmoet. Hy het die lekkerste soetgoed geëet. Goed wat hy nog nooit eers geëet het nie. "Mmm, dit is so lekker," sê Rian. Sy maagie is nou vol geëet. Jakkals het ook vir hom die groot fabriek gaan wys. Hulle myn 'n baie spesiale rooi en pers klip wat hulle weer verkoop op die aarde. Na 'n heerlike dag op die maan was dit weer tyd om huis toe te gaan. Ryan was baie bly, maar ook hartseer, want hy het dit so geniet saam met al die diere maatjies. Op pad huis toe, toe sê hondjie, "Maar ek kan enige tyd weer saam met hulle gaan." Hulle gaan elke Saterdag aand maan toe om klomp klippe daar te kry. Gelukkig staan die tyd stil en 'n hele dag op die maan was net 'n paar sekondes op die aarde. Daai aand het Rian so lekker geslaap en toe hy wakker word, kon hy nie wag om vir sy mamma en pappa die storie te vertel nie. Maar hulle het natuurlik gedink hy het gedroom want hoe kan dit waar wees ek soek asseblief 'n fiets mamma kan ek asseblief 'n fiets kry al my maatjies het fietses net ek het nie 'n fiets nie maar ons het dan verlede maand vir jou rolskaatse gekoop wat jy ook baie graag wou gehad het en hoe baie ry jy nou met dit pro mamma Jy kan dit op jou verjaarsdag lysie skryf sê mamma Maar mamma ek verjaar nou eers weer volgende jaar Dit is nog so lank Nicolet is nou sommer baie kwaad Hoe kan ek nog 10 maande moet wag Dit is nog 'n ewigheid Wel as jy baie graag 'n fiets wil hê en nie nog wil wag nie kan jy begin werkies doen of ons kan koekies bak Dan kan jy dit verkoop by jou skool. En so kan jy geld maak. Dan kan jy jou eie fiets koop, sê mamma. My eie fiets koop met my eie geld, sê Nicolet, baie opgewonde. Dit is slim plan. Nou is daar 'n glimlag op haar gesiggie. Nicolet gaan haal 'n pen en 'n papier en gaan sit langs mamma op die bank. Sy skryf die volgende op die papier: Nommer 1 Maak koekies en verkoop dit by die skool. Nommer 2. Was pappa en mamma se kar. Nommer 3. Pat wagter haar hondjie. Nommer 4 gaan help in die tuin by ouma se huis en nommer 5 was ouma en oupa se kar. Sjo, jy het sommer al klomp goedjies op die leisie mamma. Vir die volgende paar maande het Nicolet baie hard gewerk en oral werkkies gesoek om te doen. Nicolet en mamma het sommer al baie koekies en sjokolade lekkers gemaak. Nicolet is nou 'n regte klein entrepreneurtjie en sy het so goed geraak met verkope van al haar eetgoed. Pappa gaan koop elke maandag 'n groot sak droewors by die vleiswinkel. Hulle verdeel dit dan in klein sakkies. Die droewors is 'n wenner onder die onderwysers en ouers. Dit is die lekkerste droewors wat hulle al geëet het. Elke dag het sy al haar geltjies wat sy gemaak het in 'n groot blou spaarfarkie gesit. Sy en pappa het nou al na klomp verskillende fietses gaan kyk by die fietswinkel en daar is 'n pragtige pink en pers fiets wat sy baie graag wil hê he. haar spaarfarkie is nou al propvol geld en daar is nie eers plek vir 'n enkele geltjie nie dit was tyd om die spaarfarkie oop te maak nicolette is so opgewonde en voel baie trots sy begin die geld tel sjo daar is baie geld sy tel en tel en tel die hele Daar verlies nou vol note en klomp hopies kleingeld. Hoera! skreeu Nikullit. Sy is so bly want sy het nou net genoeg vir daai pragtige fiets. Sy is so opgewonde en na 'n maand se harde werk kan sy nou haar eie fiets koop. Haar oë skyn somer. Sjoe, haar mamma en pappa was so trots op haar. Dat sy so hard gewerk het en nou kan sy haar eie fiets koop. Maar Nicolet het nie opgehou om goedjies te verkoop nie, want haar volgende ding wat sy baie graag wil hê, is 'n skootrekenaar. Die dierekonsert. Hop, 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 die klein rooi foeltjie van een foelhuisie na die ander. Daar is nog baie briefies in sy sakkie. Hy moet voor die dag om is vir al die diertjies van die woud 'n uitnodigingsbriefie gee. Dis konserttyd en dis die beste tyd van die jaar vir al die diertjies wat deelneem. Hulle oefen al maande aan hul spesiale talente. Elke jaar sê Apie se mamma, sy moet deelneem aan die konsert. Maar elke jaar wanensy net genoeg moed by mekaar geskraap het dan kan sy net nie haarself kry om die inskrywingsvorm in te vul nie beertjie haar beste maatjie het ook al gesê sy moet nie skaam wees nie sy moet net inskryf want sy het die mooiste stem wat hy al gehoor het en wat kan sy dan nou verloor maar apie is maar baie skaam en is so bang Al die diertjies gaan vir haar lag. Api geniet dit om in die stort te sing voor sy skool toe moet gaan. Beertjie het 'n blink plan gekry. Hy gaan 'n opname van Api maak terwyl sy sing. Hy sal buite die venster staan en dan gaan Api nie weet hy maak 'n opname van haar wat sing nie. Soos die oggend aangebreek het, het Api soos elke oggend gaan stort in uitvolle bors gesing sommer 'n hele lange liedjie wat opie self al die woorde van geskryf het beertjie kon nie sy ore glo nie dit was so mooi definitief die mooiste stem wat hy al gehoor het die jaar het opie ingeskryf Maar op die laaste nippertjie het sy vinnig haar inskrywingsbriefie gevat en in die drom gegooi. Gelukkig het Beertjie agter haar gestaan en die inskrywingsbriefie vinnig uit die drom gehaal toe Apie nie kyk nie. Die aand van die konsert het aangebreek en almal het hul al plekkies ingeneem agter die verhoog. Die beoordelaars het mooi in 'n ry gesit. Baie opgewonde om die jaar se talente hoor. Die jaar was die wenprys, die grootste nog. Eerste prys was 'n heerlike vakansie vir vier weg na die baie bekende eiland waar kos en verblyf verniet was vir 'n hele maand met klomp heerlike aktiwiteite om te doen. Soos die aand verbygegaan het, het al die diertjies hul beurte gekry om te sing en almal het hul al bes probeer om daai eerste pryse te wen. En heel laaste trek hulle oppie se inskrywingspapiertjie. Toe hulle oppie se naam uitroep, kon oppie nie verstaan nie, want sy het aan haar inskrywingsbriefie nie in drom gegooi. Apie het net vinnig opgestaan en saggies uitgehardloop uit die saal, want sy was net te skaam en bang om op die verhoog te gaan en haar liedjie vir almal te sing. Soos Apie uit die saal uithardloop, hoor sy haar stem en sy hoor haarself sing. Die skade het skielik choop stil geraak en almal het geluister. Die boordelaars het na mekaar gekyk. Ek kon nie hulle oregglooi glo nie. Beertjie het skelmpies agter die verhoog ingegaan en die opname wat hy daai oggend van AP in die stort gemaak het, klip hard begin speel. AP kon self nie glo tesy wat daar sing nie. "Sjoe, dis mooi," sê een tannie vir die ander. En wow! Toe apshu neer in mooi te stem. Apie se mamma, wat heel voorgesit het, het sommer saggies begin huil van blydskap. Beertjie het vinnig vir Apie gaan help en op die verhoog laat gaan waar sy toe die liedjie verder klaargesing het. Apie was so bly dat Beertjie haar so gehelp het. Nou weet sy, sy moet aan haarself glo. Inne altyd dink dat mense vir haar sal lag nie. Toe die liedjie klaar is, het al die mense opgestaan en begin hande klap. Abie het natuurlik die eerste prys gewen en Beertjie was toe lekker saam met Abie, haar mamma, papa en sussie na 'n eiland waar hulle weg was vir 'n heerlike vakansie. Ouma se groentetuin. O, dis so lekker om vir ouma en oupa te gaan kuier. Hulle het 'n baie groot groenteplaas net buite die dorp. Daar is baie verskillende groentes. Daar is wortels, patats, mielies, aartappels en pompoene, net om 'n paar te noem. Vanat ons kan onthou, het ouma en oupa die mooiste en lekkerste groentes van al die plase wat buite ons dorp geleë is. Elke jaar wen hulle die prys vir die lekkerste en grootste groentes. Ons gaan kuier naweeke daar en help te graag op die plaas. Daar is altyd ietsie om te doen. Maar die naweek was anders. Toe ons by die plaas ek instap, was al die groentes weg. Daar was net klomp gate waar die groentes was. Niete hartklop vinnig na die voordeur. Ouma, ouma roep sy benoud. Ouma en oupa kom uit gehardklop uit hulle plaashuis en kan jy hulle oog glo nie. Waar is al die groentes, vra Ben? Ouma en oupa staan verstom en het nie woorde nie. Hulle kyk ook en sien niks. Net gate waar al die groentes gegroei het. weet ons wortels en patats en alles gevat vra oupa. Hulle vier stap nader en toe sien Ben skielik spoortjies. Nita sê: "Kyk, dit lyk soos dierespootjies." Ag, nee sê ouma, die kompetisie is oor 4 weke. Ons sal dan nie die jaar kan deelneem nie. Ouma klink bietjie hartseer, want daar is baie liefde, sweet en moeite wat elke dag in die groentetuin ingegaan het Oumyn oupa verkoop ook die groentes by die plaasmark vir geld en dis hulle enigste inkomste Wat gaan ons doen sê Ben kyk julle kyk daar gaan die spoortjies sien Nita Hulle volg die dierespoortjies Dit gaan onder deur die hek en daarop teen die styl bult wat agter hulle plaashuis is. Sjoe, hulle vuur was sommer uit asem toe hulle boop diep bult kom. Wat! roep Nita uit. Hulle kan hele oog glo nie. Dis net groente landerye waar hulle kyk. Daar is klomp hasies wat die groentes mooi netjies in 'n lang reitjie plant. Toe op daar 'n hasie na hulle toe. Hallo, sien hy vir hulle. Ons is hier om te help. Ons het gesien die grond hier agter die bult is baie vrugbaar en hele groentes gaan baie vinnig en groter groei. Ouma en oupa kon eers nie hulle oë glo nie, want waar het jy nou 'n haas gesien praat? O, sê oupa, jy sê die grond is baie vrugbaar hier? Dis wonderlik, sê oupa. Nou kan ons net nog meer groentes plant. En wow, sê ouma. Kyk net al ons helpertjies. Daar is net hasies waar jy kyk. Daai middag het Ben en Nita lekker groot soetwortels vir die hasies gevat om dankie te sê vir hulle hulp en ook om dankie te sê dat hulle vir hulle ouma en oupa so mooi help. En paar weke later, net soos die hasies gesê het, het die groentes net nog groter gegroei. Die jaar se kompetisie het ouma en oupa weer gewen en almal op die dorp het gehoor van hulle heerlike groentes. Daar is nou elke dag klomp mense wat 'n hulplaas besoek om die heerlike groot vars groentes Koop. Die brandweerman. Hasie en pappa was by die winkel en is nou op pad huis toe. Hasie stap met 'n groot sak vol vrugte. Hy stap op die sypaadjie en moet nou oor die pad stap. Hy kyk links en hy kyk regs. Sy mamma sê altyd: "Jy moet somme 2 keer links en 2 keer regs kyk voor jy oor die voetoorgang stap." Io io oor Haasie skielik. Wat is daai geluid? En dit raas nou net al hoe harder. Hy sien niks. Haasie en papa stap oor die voetoorgang. Hulle was skaars op die saipadjie toe kom daar 'n groot rooi trok met 'n lang leer en 'n baie groot opgerolde pyp verbygejaag. Die sirene is so hard dat Haasie gryp na sy ore. Die sak vol vrugte val op die grond en rol in alle rigtings in. Dis net appels en pere waar jy kyk. Hassie sit nou sommer op die sypaadjie. Is jy okay, vra pappa? Hulle bly net af in die straat en Hassie en pappa gaan koop altyd saam kos. Op pad winkel toe is daar naby 'n groot parkie waar hulle altyd stop om te speel. Daar is 'n glyplank, 'n swaai en klomp snaakse voorwerpe waarop jy kan klim en klouter. Milo wil worswontjie stap partykeer saam, maar net as hulle vinnig winkel toe gaan om roomies te koop. Gelukkig het Milo nie saamgestap vandag nie. Sy arme ore sou nooit gehou het nie. Is jy oukei okay, vir oupa pappa weer? As jy ou nog steeds sy ore styf toe. Ja, ek dink so. My ore is nou net 'n bietjie seer, sê Hasie. Hasie kyk na pappa. Wat was daai en hoekom raas dit so baie? Daai was 'n brandweerwa, sê pappa. Oom Sekoei, pappa se beste vriend, is 'n brandweerman. Maar wat doen hulle? vra Hasie. As daar 'n vuur uitbreek, dan ry hulle met die groot rooi brandveerwa na die vuur toe en blus dit. Daar is dan klomp brandveer manne wat mooi saamwerk. Hulle spuit dan die klomp water met die groot lank pyp, sê pappa. Onthou jy, verlede week het die groot oop veld begin brand wat langs jou skoole, sê pappa. Ja. Ek onthou, sê Hasie. Toe ons by die venster uitkyk, was dit net rookwolke. Die hele lug was vol grys rook. En dit was baie moeilik om asem te haal. Die juffrou het al die vensters dadelik toegemaak. Al die kinders moes vinnig die skool ontruim totdat die vuur geblus was, sê Hasie. 'n Brandweerman se werk is om vure te blus. So as die brandweermanne hoor dat daar elders 'n brand is, dan moet hulle baie vinnig maak en vinnig ry sodat die vuur nie versprei nie. Daarom het die brandweer verby ons gejaag, sê pappa. Hulle moet daai vuur vinnig vinnig gaan blus. In die groot brandweerwa is daar 'n baie groot watertank wat propvol water is. Die groot pyp is vas aan die tank. Dan spuit hulle die water oor die vuur tot die vuur dood is. Pappa help vir Hasie om al die vrugte wat uit die sak geval het, weer op te tel. Weet jy wat? Ek dink ons kan môre vir oom Sekoe gaan kuier by sy werk. Dan kan hy vir jou 'n bietjie rond wys. En hy kan vir jou ook wys hoe dit binne 'n brandweer wa lyk. Like. Ja, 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 dis 'n baie goeie plan skreasie Ons gaan kamp. Yippie, nog net 'n paar minute dan lui die klok. Ben kyk af na sy horlosie. 5, 4, 3, 2, 1, tring, lui die klok. Hoera, dis vakansietyd. Ben is so opgewonde. Hy en sy gesin gaan kamp by die Grootrivier aan die kant die berg. Hulle gaan kamp elke jaar daar saam met Klomp en 'n maatjies. Soos hy by die skool se hek uitstap, sien hy vir sy mamma en pappa met hulle groot karavaan. Sy hart raak so bly. Alles is klaargepak en hy kan nie meer wag nie. Hulle ry en ry en ry. En net toe sy sussie vir die 10de keer wil vra, "Hoe lank nog?" tu sien hulle die groot hek van die karavaanpark. Hy kan nie meer wag om vir sy beste vriend Jannie te sien nie. Hulle sien mekaar net 3 kere 'n jaar as hulle gaan kamp. Sjoe, dis tarmooi hierso. Die jaar het hulle 'n lekker plek gekry voor op die rivierwal. Dis so mooi hier en die jaar gaan ek die visvangkompetisie wen. Ben en Jannie slaan vinnig elk hul tente onder die groot koeltoboom op. Voordat hulle mag gaan speel, moet hulle eers net help om die karavaan se tent ook op te slaan. Dis omtrent 'n storie om 'n karavaan se tent op te slaan. Daar is klomppale en dit is so warm onder die groot tent. Elkeen moet 'n punt vashou terwyl pappa die pale soos 'n puzzle uitbou. Yippie, ons is klaar skreepen. Opgewonde ry hulle hy met hul fietses deur die kamp. Daar is al baie van hul maatjies. Hulle almal is besig om tente op te slaan. Hulle ry na die groot rivier toe en kyk waar hulle hierdie jaar gaan staan om vis te vang. Daar is so baie lekker dinge om hier te doen: fietsry, visvang, swem, bootjies ry, springkasteel spring. En daar is 'n groot waterwurm wat hulle somme nou gaan uittoets. Hulle vat altyd so 'n bietjie van mamma se opwasmiddels saam en dan smeer hulle dit op hul boude. So gaan hulle lekker vinnig by die waterwurm af. Die hele swembad is vol bubbels. Die week het somme vinnig vinnig verbygegaan en vandag is dit visvang kompetisie. Die persoon wat die swaarste en grootste vis vang, hy wen. Reg, hier gaan ons. Kos, koeldrank, hoed, sonbrandroom, stoel, aas en natuurlik my baie spesiale aassous. Al die mammas en papas sit om die dam om al hul kinders te ondersteun. Ben sit sy aas aan en gooi sy lyn in die water. Hy en sy pappa het deur die loop van die jaar baie vis gevang. Hulle bly naby aan 'n groot dam waar hulle elke naweek lekker gaan visvang het. Ai, hy, hy sien hoe al die ander maatjies visse vang en hy kry nie eers een byt nie. Hy katrol maar weer sy lyn in en besluit om op 'n ander plek te gaan vang. Hy gooi weer sy lyn in, maar die keer gooi hy dit by die riete in. Hy wag en hy wag en hy wag en skielik voel hy 'n byt. "Pa pa pa pa, kyk!" Sy pappa spring op van sy stoel en moedig hom aan. Hier ene dievis moet hom baie groot wees. Van sy stok se punt buig nou af tot in die water. Pappa kom vinnig om hom te help. Hulle staan agter hom en help om die groot vis in te katrol. Al die kinders het nou nader begin staan, want sjoe, so 'n groot vis het hulle nog nooit gesien nie. "My lyn gaan breek," skree Ben. "Stap so bietjie in die water in," sê sy pa. "Dan maak jy die lyn slap." Die lyn raak slap en dan katrol hy so vinnig so hy kan weer in. Hulle sien net 'n groot gespartel en Pen hou sy asem op. Is dit ooit 'n vis? My arms raak nou al lam en skielik spring die groot vis in die lig. Maar wat? Dis nie 'n vis nie. Dis 'n groot rivierotter. Die rivierotter hou vas aan 'n klein visie. Toe die rivierotter al die mense sien, los hy vinnig die visie en swem weg. <laughs> Oei, jene lagpen. Ek was eintlik 'n bietjie bang, maar sjo, nou is ek verlig. Hy katrol versigtig sy lyn in en dit is so 'n ou klein visie skuem. Hy gooi hom weer terug in die water. Hy is bly, want nou kan hy sê hy het darm ook 'n visie gevang. Nou gaan ek 'n groot vis vang. Hy loop weer so 'n entjie verder en gaan staan onder die groot boom. Hy gooi weer sy lyn in, maar die keer het Ben die spesiale sousies aan sy aas gesmeer. Hy het skoon vergeet dat hy dit ingepak het. Hy wil nog so lekker gaan sit op sy stoel, maar skielik voel hy 'n groot gepluk aan die visdok. Hy spring weer op. In die keer is dit 'n vis. Dit is 'n baie groot vis. Die vis spring en spartel omtrend. Pappa het weer kom help. Amal het weer opgewonde om hulle kom staan. Dit was die grootste vis wat nog hier gevang was. Hoera! skree Pen. Hy was so bly. Hy het die prys gewen vir die grootste en die swaarste vis. Elke jaar by die visvangkompetisie het Ben sy spesiale sousresep gemaak en op sy aas gesit. En jaar na jaar het Ben die grootste vis gevang. Tot vandag toe wil almal weet wat is in daai spesiale sous, maar dit is 'n geheim wat Ben vir niemand gaan vertel nie. My nuwe skooljaar. Renier en Mieke Esboty en Sissy. Hulle is 'n tweeling. Die jaar gaan hulle na graad 1 toe, na die grootskool. Hulle is baie opgewonde. Vandag gaan hulle saam met hulle mamma en pappa winkels toe. Hulle gaan skoolklere, skryfbehoeftes, 'n skoolsak en kosblik vir hul elkeen gaan koop. Die winkels is oomtrendvol van opgewonde kindertjies. Wat ook daar is om skoolgoed te koop. Na so 'n paar ure van klere aanpas, skryfbehoeftes koop en die regte skoolskoene soek, is hulle sommer moeg van al die inkopies doen. Hulle het elke winkelsak om die arm en 'n hele trollie vol goed. Vandag is 'n baie spesiale dag, sê pappa. Kom ons gaan eet lekker by die restaurant uit, dan vier ons julle nuwe skooljaar wat maandag begin. Hulle vier het heerlike kossies geëet en natuurlik lekker nagereg gehad. Toe hulle by die huis kom, het mamma al al skoolklere en skryfbehoeftes gemak met 'n plakker waarop hulle name staan. Want by die nuwe skool lyk like almal se klere en skryfbehoeftes dieselfde. Die skool die het ook vir hulle 'n boekie gegee wat mamma saam so met hulle moes deurgaan oor die vakansie. Die boekie het als gegaan oor die veiligheidsreëls van COVID. Die week het sommer vinnig vinnig verbygegaan. Maandagoggend het aangebreek. Mieke en Renier voel baie opgewonde, maar ook 'n bietjie skrikkerig en bang, want wat as hulle nie al die reëls kan onthou of 'n fout maak of opdoog by die verkeerde klaskamer? Maar mamma en pappa Hulle sommer dadelik gerus gestel en gesê: "Hulle moenie bekommerd wees nie. Alles gaan oukei okay wees." En hulle gaan die dag sommer baie geniet. Pappa het gesê: "Dis oukei okay om party partykeer bang of onseker te voel. Toe hy so oud soos ons was, was hy ook mos skrikkerig vir die groot skool." "Ondou julle maskers," sê mamma voor hulle by die voordeur uitstap. Elé nuwe skool is net af in die straat. Voor hulle by die hek mag ingaan, moet hulle hulle maskers aan hê en daar is 'n onderwyser wat seker maak dat hulle nie koors het of siek is nie. Sy druk so 'n masjienkie teen elkeen se voorkop. Dan natuurlik moet hulle gereeld hulle hande spuit met 'n handonsmetmiddel. Sjo, daar is baie kinders. Maine se hoor net gelag en gesels in die gange. In so het hulle elk 'n styf vertrukkie vir hul mamma en pappa gegee voordat hulle by die nuwe klaskamer ingestap het. Hulle juffrou is baie vriendelik en het presies vir hulle gesê hoe die skooldag gaan verloop. Sy het ook gesê hulle moet nie bang wees nie en as daar enige vrae is, dan moet hulle net hulle handjie opsteek. En sy sal dit met liefde beantwoord. En so het Renier en Mieke se eerste skooldag gekom en gegaan. Mamma en pappa het hulle na skool gaan haal en sjo, dit was so lekker. Hulle wou nie huis toe gaan nie. Hulle het sommer baie nuwe maatjies gemaak. Op pad huis toe, tu sê Mieke. Mamma, dit was so 'n lekker dag. Ons het gesels gespeel en somme baie geleer nou dat ek weet hoe lekker die groot skool is weet ek dat ons nie meer bang of skrikkerig hoef te wees nie ek kan nie wag om môre weer skool toe te gaan nie stoute kitty kat speel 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 is al wat kitty kat wil doen kitty kat het baie maatjies En soos Kitty kat groter geraak het, het hy al hoe minder en minder maatjies gehad. Vandag het Kitty kat net een maatjie oor, Thomas. Vandag het altyd poetse op sy maatjies gepak. As hy nie hulle met water nat gegooi het of skrik gemaak het nie, dan smeer hy modder aan hulle terwyl hulle slaap. Dan lag hy omtreind uit sy maag uit. Sae maatjies het glad nie gedink dat dit 'n grap was nie. Niemand het gelag behalwe Kitty Kat. So het hy een maatjie na die ander verloor. Want dit is nie altyd lekker om uitgelag of gespot te word nie. Hulle is sommer almal moeg van al die kwaad wat Kitty Kat al aan hulle gedoen het. En die ergste is dat al die maatjies Altyd in die moeilikheid gekom het vir iets wat Kitty Kat gedoen het. Kitty Kat se beste maatjie het hom eendag gesê: "Kyk, jy het nou al al jou maatjies verloor. Niemand wil meer jou maatjie wees nie, want jy spot hulle en jy is baie lelik met hulle." Kitty Kat het nie omgegee nie. Hy het net gesê: "Ag, ek kan net nuwe maatjies maak." Weke het so verbygegaan En toe eendag, nadat Kittycat net nog 'n lelike poets op Thomas, sy beste maatjie, gebak het, het Thomas ook besluit: Genoeg is genoeg. Kittycat het nou al sy maatjies verloor, en nou was hy alleen. Niemand wou meer met hom gespeel het nie. Almal het geweet hulle moet wegbly van Kittycat die moelikheidmaker. Kittykat het by sy mamma gaan huil, want niemand wil meer by hom kom speel nie. Sy mamma en pappa het geweet dat hy 'n boelie was. Sy ouers het toe mooi met hom eenaand gepraat. Hulle het vir hom gesê: "Hulle sal 'n groot jammer sê partykie reël en al die maatjies nooi, maar dan moet hy vir al die maatjies baie jammer sê." en hy moet beloof dat hy nooit weer so lelik met hulle sal wees nie. Nadat sy mamma met al sy maatjies se ouers gepraat het en mooi gevra het dat hulle vir Kitty Kat nog 'n kans moet gee, het al sy maatjies besluit dat hulle na die jammerseepartytjie toe sal kom. Almal het toe by die groot partytjie bymekaar gekom. Daar was heerlike kossies 'n klomp plekke goed om te eet. Amalie het baie lekker saamgespeel en Kittykat het persoonlik vir elke liewe maatjie jammer gaan sê. Kittykat het toe nooit weer 'n maatjie gespot of geterg nie. Tinkie, die brawe muis. Onder die grond in 'n drein bly daar 'n baie oulike muis. Haar naam is Tinkie. Sy het gebly saam met haar mamma, haar papa, haar sissies en boeties. Tinkie het 'n baie mooi stem gehad en sy het dit baie geniet om te sing. Sy het altyd vir haar klein boeties en sissies gesing voor slaaptyd. Elke oggend na ontbyt, dan gaan haar mamma en papa uit om kos te soek. Dan moet sy luister vir haar ou boet. Hy is 3 jaar ouer as sy. Haar ou boet moet dan na al hul boeties en sissies kyk tot haar mamma en pappa weer terugkom. Tinkie wil nie elke dag by die huis bly nie. Sy wil die wêreld gaan verken. Maar haar pappa het gesê as sy ouer is, kan sy saam met hulle gaan. Maar vir nou moet sy by die huis bly. Tinkie wil nie vandag luister nie. Sy volg die ondergrondse trein tot bo by die groot speelpark. Sy hoor iemand sing. Dis die mooiste stem wat sy al gehoor het. Sy kan nie dit help nie, maar sy moet gaan kyk wie dit is. Gewoonlik steek sy net haar kop uit en bekyk al die mense en diertjies wat verbystap. So sy stap, sien sy 'n papier wat waai in die lug. Vinnig gryp sy dit. Sy lees: Singkompetisie vandag om 11:00 in die park. Sjoe, sy raak sommer baie opgewonde. Dit sê enige iemand kan deelneem. Sy volg al die mense oor die bruggie teer die blommetuin en wow! Kyk die groot verhoog. Daar is klom kindertjies wat hul stemme warm maak. 'n Mens hoor net La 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 lo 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 Sa stap nader en twee sien twee kindertjies. Die seentjie speel die kitaar en die dogtertjie sing so mooi. Tinkie kan nie haar o van hulle afhou nie. Die dogtertjie stop om te sing. Nou lyk sy verskriklik hartseer. "Ai, waar is Karlie?" sê die dogtertjie allet vir haar boetie Hein. Hallo, sê Tinkie. Die dogtertjie gaan af ophaal, nee. Hallo. Wow, kyk hoe oulik is jy. Wat maak jy hier, meisie? vra Alet. Ek gaan aan die kompetisie deelneem, sê Tinkie. Maar het jy dan al ingeskryf? vra Alet. Die inskrywings het verlede week al toegemaak. Ag, nee. Ek is te laat, sê Tinkie. Tinkie draai om en wil nog so wegstap. Maar wag, sê Hein. Laat ons hoor hoe jy sing, want Carly het nou net laat weet sy is siek en sy kan nie saam met ons deelneem nie. Asseblief, sê Alet. Jy sing pragtig. Jy kan saam met my sing. Ons moet drie wees, anders kan ons nie mee deelneem in die singkompetisie nie. Ja, natuurlik sê Tinkie. Nou is Tinkie ekstra opgewonde. Tinkie het 'n uur om al die woorde te leer. Gelukkig is die woorde maklik om te onthou. Hulle sing en sing en sing. Sjoe, die tyd het nou so vinnig verbygegaan. Al die kinders staan opgewonde agter die verhoog. Hulle drie is vyfde in die ry. Alet en Hein se mamma was vinnig huis toe en het vir Tinkie die mooiste rooi rokkie gemaak terwyl hulle geoefen het. Gelukkig bly hulle naby die speelpark. Yippie, nou is dit ons beurt. Almal het vir Tinkie gekyk en kon nie glo wat hulle hoor nie. 'n Meis wat kan sing? Toe hulle klaar is, het almal opgestaan en hande begin klap. En natuurlik het hulle drie eerste plek gewen. Sjoe, Tinkie kon nie haar oë glo nie. Soos die week aangegaan het, het hulle drie by klompblikke opgetree en hulle drie was ook in die koerant. Toe dinkie se mamma en pappa van dit hoor, was hulle eers 'n bietjie kwaad. Maar toe alles sien hoe gelukkig dit vir Tinkie maak, was hulle baie bly dat sy so bra was om vir al die mense te sing. Die dieretuin se wetren. Zebra en olifant bly saam in 'n pragtige dieretuin. Elke dag is daar klomp kindertjies wat die dieretuin besoek. Zebra en olifant raak verskriklik opgewonde om al die kinders elke dag te sien dan kan hulle nie wag om hulle spesiale toertjies te deel met al die besoekers nie elke dag is daar 'n nuwe toertjie wat hulle probeer al die kinders is dol oor zebra en olifant sit toertjies jana en haar boetie bly so 10 minute se stap van die dieretuin af hulle geniet dit om dieretuin toe te gaan Nave kan help hulle graag uit by die dieretuin. Jana hou veral daarvan om vir Zeebi die zebra kosse te gee. Zebra is haar gunsteling diertjie en haar boetie Johan hou baie van Olly die olifant. So 'n paar jaar terug het Zebra en Olifant 'n groot geheim met mekaar ontdek. Hulle het later uitgevind dat net diertjies die deer kan sien as hulle deur die groot deer stap dan kom hulle uit by 'n geheime parkie wat net buite die stad geleë is dis net bome en gras waar jy kyk elke jaar word daar 'n wedren gehou tussen al die diere van die dieretuin maar dis 'n geheim net onder die diere Al die diertjies wag tot 9uur. Dan word al die ligte van die dieretuin afgesit en al die mense wat daar werk, gaan huis toe. 5 4 3 2 1 tel zebra en af is die ligte. Diere kan baie goed sien in die nag. Zebra hardloop na die geheime deur en wag daar vir olifant skilpad, kameelperd, leeu en beertjie. Hallo almal, sê zebra. Is julle reg? Kom ons gaan. Zebra maak die groot deur oop. Die diertjies is so opgewonde. Hulle geniet dit om te gaan hardloop elke aand by die groot park. Ollie die olifant is heel voor en oefen sommer baie hard. Hai wil die jaar die kompetisie wen. Die tiertjies kan sien, olie die olifant oefen die jaar baie baie hard. Elke aand oefen hulle vir die groot wedren. Maar party aande, as dit so reën, dan is dit net olifant wat oefen. Zebra het verlede jaar gewen. Die dag van die wedren is olifant baie senuweeagtig. Hy wie het hy is fiks en hy het baie hard gewerk. Ollie hoop dat sy bes te jaar genoeg gaan wees. Al die ander diertjies lyk ook vinnig en fiks. Toe hulle wegspring was al die ander diere al klaar voor Ollie die olifant. Want hy is nie eintlik die vinnigste dier nie. Hy voel tot somme baie hartseer dat hy klaar agter is. Hy het besluit om net aan te hou en nie op te gee nie. Soos die wedren aangegaan het, het Ollie agtergekom dat die ander diertjies begin moeg raak en hy steek hulle een vir een verby. Hy besef toe dat hy derde is en moet net vir Leo en Zebra verbysteek. Hy by die laaste draai kom, toe sien hy dat leeu en zebra sommer baie moeg lyk. Hy hardloop toe die laaste bietjie so vinnig soos wat hy kan. En so waar steek hy hulle net net verby en wen die vetren. Hy kan nie dit glo nie. Niemand kan dit glo nie. Die ander diertjies het een vir een vir hom gelukom sê en hulle het vir hom gesê Hy het die wen verdien want hy het 10 jaar so hard geoefen Ollie was so gelukkig en nou kan hy ook sê hy het al gewen Stoffel die reuse hond Eendag was daar 'n dogtertjie haar naam was Carly Sy so, wou baie graag 'n hondjie gehad het. Haar pappa het altyd vir haar gesê: "As jy 6 jaar oud is, kan jy 'n hondjie kry. Dan is jy groot genoeg om self na een te kyk. Dan gaan jy elke dag vir hom kos moet gee, jy moet seker maak hy het genoeg water, jy sal hom elke paar weke 'n lekker bad moet gee en jy sal ook elke dag met hom moet speel en gaan stap." So "Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om te hê," sê haar pappa. "Dis maklik," het sy altyd gesê, "want speel en stap is een van my gunsteling goeders om te doen." Sy is so opgewonde, want dit is nog net 'n paar weke dan verjaar sy. Mamma het vir haar gevra om gou vinnig blomme in die tuin te gaan pluk. Hulle het die mooiste tuin gehad, vol pragtige kleurevolle blomme. Sy is toe uit by die agterdeur en gaan sit toe op die grond teen die muur. Daar was rooi blommetjies, geel blommetjies en blou blommetjies. Vandag gaan ek blou blommetjies pluk. Dit gaan so mooi op die tafel lyk, like, dink sy. Skielik toe hoor sy 'n gekrap teen die muur. Dit kom vanaf Die nuwe bure wat langs aan hulle bly. Mamma het gesê daar het nuwe bure ingetrek. Dis 'n ou oom en 'n ou tannie. Mamma sê hulle is baie vriendelik. Sy en pappa het hulle al ontmoet. Karlie skuif toe vinnig nader aan die muur en hoor toe weer die gekrappery. Wat kan dit wees wonder sy? Dit moet seker hulle diertjie wees. Ek wonder watter die soort diertjie hulle het. Sy sit die blommetjies op die grond neer en staan vinnig op. Hm. Hoe gaan ek nou oor die muur kan loer dink sy. Sy kyk om haar en sien die groot bessieboom. Ja, ek moet net in hom inklim want hy het groot, lang takke wat oor die muur hang. Sy klim versigtig op en seil op na maag terwyl sy styf vasklou op die takke. Sy loer stadig oor die muur en skielik spring daar 'n groot gedierde op teen die muur en dit raak aan neus. Sy skrik so groot dat sy van die tak afval tot onder in die tuin. "Eina!" skree sy. Sy sit reg op en vat aan haar neus. "My neus is nou nat. Wat het nou aan my neus geraak?" wonder sy. "Wat is daai groot gedierde wat ek nou gesien het?" Toe skielik hoor sy 'n harde blaf. Hoef. 'n Hond,' sê sy, sy baie bly. Sy staan op en skud die sand van haar hande af. Sy het weer in die boom geklim en oor die muur geloer. Dit was die grootste hond wat sy nog gesien het. "Hallo," sê sy, sy vir hom. Hy blaf weer. Die hond spring weer teen die muur op. Lag <laughs> sy. "Sjoe, jy het my nou groot laat skrik." Dit was jou neus wat myne geraak het, dink sy. Sjoe, jy het darem 'n nat neus. Weet jy wat, sê sy vir die hond, dit sal nou baie lekker wees om saam met jou te kan speel. Wag, ek het 'n plan, dink sy. Sy klim vinnig uit die boom uit en hardloop na mamma wat in die kombuis is. Mamma, mamma, jy sal nie glo wat ek nou gesien het nie. Ek het die grootste hond gesien. Dis die nuwe bure wat hier langs ons bly sê Karlie. Mamma sê: "Ja, ek het die groot hond gesien. Ek en pappa het verlede week die nuwe bure gaan ontmoet en hallo gaan sê vir hulle. Hulle is so vriendelik en hulle hond ook. Kan ons vir hom hallo gaan sê?" vra Karlie baie opgewonde. "Ja, natuurlik. Kom ons gaan sommer nou. Ek het gesien die oom werk voor in sy tuin." elle stap vinnig uit by die huis en na die oom toe. "Middag Dawid," sê haar mamma. "My dogter wil baie graag jou hond ontmoet. Sy het gesien hy is baie groot en sy het nog nooit so 'n groot hond gesien nie." Natuurlik sê die oom, "Dis die vriendelikste hond hierdie. Dit is net te jammerte. Ons kan nie meer met hom gaan stap nie en ons kan ook nie meer lekker met hom speel nie, want ons is al baie oud. Hy is nog 'n jong hond en sy naam is Stoffel. Karlie sê toe baie opgewonde: "Oom, oom, maar ek sal met hom speel. Hy kan by my kom speel elke dag." Die ooms staan op en sê: "Dis nou 'n goeie plan." Hy loop na die hekkie wat langs sy huis is. Stoffel rupai en skielik toe kom Stoffel om die hoek aangehardloop Stoffel is 'n baie gemanierde hond hy het langs oom Dawid kom sit Carly stap toe nader en vryf die hond se kop Hallo Stoffel sê sy hy lekker hond lag <laughs> sy Carly gee hom 'n stywe druk Jy is so 'n groot sagte teddybeer lag sy Elke dag na skool het sy vir Stoffel gaan haal. Hulle het tog te lekker in haar agste jaar gespeel en geswem. Dan as hulle moeg is, dan het hulle op die groot kombers gaan lê waar sy dan haar huiswerk gedoen het. Soos dit daar aangegaan het, het mamma gesien dat Carly en Stoffel sulke goeie maatjies geraak het wat Carly nie geweet het nie es dat haar mamma en pappa het met die oom gaan praat oor Stoffel. Hulle het gevra of Stoffel nie maar haar hondjie kan raak nie. Die oom Dawid het gesê dit was 'n baie goeie plan want hy het gesien hoe lekker hulle speel. Haar mamma het gesê dit sal nou die grootste present ooit wees vir Carly want môre verjaar sy. Die volgende oggend raak Carly wakker van 'n geblaf onder in die kombuis. Sy spring uit haar bed en sê, "Dis my verjaarsdag vandag. Hoera!" Sy hardloop vinnig die trappe af en toe sy om die draailoer, toe sien sy haar mamma, haar pappa, oom David en sy hond Stoffel. "Môre," sê haar mamma en pappa, "ons het vir jou 'n baie groot verrassing." Hier is jou verjaarsdagpresent. Stoffel hardloop toe na haar toe. Hy het 'n digrootste stryk om sy nek. "Epie!" skree Carly. "Is Stoffel nou my hond?" "Ja," sê oom David. "Ek weet jy sal sommer baie mooi na hom kyk. Dit is nou jou hond en jy moet my net een ding beloof: dat jy elke nou en dan vir my sal kom kuier." Tierlik oom sê Karlie en hardloop uit by die deur saam met Stoffel. Hulle het sommer lekker gaan speel en op en af gespring van blydskap. "Yepi, yepi!" skree Karlie. "Nou het ek my eie hond, my droom het waar geword." En so was die twee onafskeidbaar. Hulle het alles saam gedoen. En Carly en haar mamma het elke middag heerlik gaan stap met Stoffel. Kuyer op die plaas. Elke jaar gaan Kuyer, Emma en Nico vir hul neefie en niggie op hul plaas. Dis iets waarna hulle baie uit sien elke jaar. Daar is so baie dinge om te doen op die plaas. Daar is ook baie diere op die plaas. Daar is koei, perde, Honde, varke, skape, eende en bokke. Emma en Nico praat gereeld op die foon met hul noggie en neefie. Hulle tel nou saam die slapies af. Môre is dit Vrydag en dan begin die vakansie. Hulle gaan vir 2 weke op die plaas kuier. Daai aand kon hulle nie slaap nie. Hulle was so opgewonde. Van die lang wag is uiteindelik verby. Emma het al 3 keer haar tas oor ingepak, net om seker te maak dat sy niks vergeet het nie. Nico se tas is maar leeg en mamma het sommer vinnig vinnig hom gehelp om sy tas vol klere te pak. Mamma en pappa gaan laai hulle gewoonlik af en dan slaap hulle oor op die plaas en ry weer die volgende oggend huis toe. Dis 'n hele entjie se ry na die plaas toe en hulle stop gewoonlik by die groot brandstofstasie. Daar is 'n groot restaurant waar hulle elke keer lekker ontbyt eet. En dan gooi pappa somme brandstof in sy bakkie. Net wanneer hulle oude ram roek, dan sien hulle die plaasbordjie nog net oor die bult, dan is hulle by die plaas. Emma se gesiggie helder somer op toe sy haar nuggie sien. Hulle kon nie vinnig genoeg uit die bakkie klim nie. Hulle gee mekaar 'n groot druk en hardloop in die huis in. Elke dag is daar 'n nuwe opwindende speletjie wat hulle vir uitdink om te speel. Een van hul gunsteling speletjies En so mopt die groot hoop strooi op te klim en dan te kyk wie die verste kan spring. Nik wou nog so afspring op die groot strooihoop, toe skielik begin dit beweeg onder hom. Aa! Ah! skree hy. Alop hop terug soos hulle skrik. Wat is dit? vra Emma benoud. Daar is iets wat onder die strooi wegkruip. Eens skielik hoor hulle 'n groot moo. Besie die koe se gesig verskyn tussen die strooi. Lach hulle almal. Sjoe, ek het daarom nou groot geskrik sê Nico. Die res van die dag het hulle heerlik geswem in die groot dam en modderhuisies gebou. Die volgende week het sommer vinnig vinnig verbygegaan. Elke oggend het hulle gehelp om die koeëte melk eiers te genaal in die hoenerhok en kos te gee vir al die diere op die plaas. Hulle het ook die lekkerste koekies gebak en pizza gemaak in die groot buite pizza-oond. In die aande slaap hulle onder die sterre op die stoep saam met Moira en Milo, die twee skaaphonde. Trekkerry en bootjies roei Is een van die baie lekker dinge wat hulle ook elke dag gedoen het. Vrydaande is dit film-aand. Dan kom al die kinders en ouers van die nabye plase en geniet 'n heerlike braai en kuier saam in die groot skuur langs die plaashuis. So het Nico en Emma se plaasvakansie ook op 'n einde gekom. Mamma en pappa het vir hulle die volgende oggend vroeg kom haal. En so begin Nico en Emma weer van vooraf om die slapies af te tel tot die volgende vakansie. Die kombuismure. Nie ver hiervandaan bly daar 'n klein muurtjie in Emma se kombuis. Hy bly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Hulle bly in 'n groot muurnes in kom meer. die kombuis se muur. Die muurtjies is nie net somme enige muurtjies nie. Hulle is baie spesiale muurtjies. Emma se mamma en pappa werk baie hard en daar was nie altyd tyd vir skoonmaak en wasgoed was nie. Emma het gehelp waar sy kon. Dit was ook maar harde werk om die huis skoon te hou veral met haar klein boetie wat oral vuil maak en wagter die hond wat altyd 'n sokkie of skoen ronddra en wegsteek in en om die huis. Eendag toe Emma besig was om skottelgoed te was, hoor sy skielik 'n baie sagte gefluit. Maar kan nie sien van waar dit kom nie. Sy het maar verder skottelgoed gewas en toe hoor sy dit weer en die keer 'n bietjie harder. Toe sien sy 'n klein swart muurtjie wat voor haar op die tafel loop. Maar hy het iets in sy mond. Dit is so klein, sy kan nie sien wat dit is nie. Sy hart klop te vinnig na haar pappa se kantoor wat langs die kombuis is en gaan haal die vergrootglas. Sy hou dit oor die klein swart muurtjie. Wat? Regtig? Hoe is dit moontlik? 'n Mier met 'n vletjie in sy mond. Lag <laughs> sy. 'n Mier met 'n vletjie. Ek wonder wat hy doen. En skielik sien sy twee rye muurtjies wat uit 'n gaatjie in die muur kom. Hulle stap soos klein soldaatjies in rye en daar kom net nog en nog muurtjies uit die gaatjie uit. Later is daar 20 rye van die muurtjies. Ek wonder wat hulle nou gaan doen. Toe skielik sien Emma hulle verdwyn onder die groot wit fadook en begin haar help. Hulle droog die borde, die messe, virke en glase af en berre dit op hul regte plekke. Hoe is dit moontlik wonder sê. Ek moet seker droom. Sy knyp haarself op die arm. Ene? Nee. Ek droom definitief nie. Dis wonderlik dink sy. Nou gaan die huis sommer vinnig vinnig skoon kom. In die volgende paar dae sien sy oral die klomp muurtjies aan die werk. Hulle maak die padkamer skoon en sit al die klere op hul plekke en maak skoon agter haar boetie. Sjoe, dink sy. Wat kan ek doen om dankie te sê vir die muurtjies se hulp elke dag? Sy het so 'n tydjie gedink en yes, ek het 'n blink plan. Sy het na die tuin gegaan en vir die muurtjies die mooiste en oulikste huisie gebou. Die muurtjies was so bly en tot vandag toe help die muurtjies vir Emma in en om die huis. Hulle het sommer baie groot maatjies geraak. Natuurlik het sy elke dag heerlike kossies vir hulle gegee. Om dankie te sê vir hulle harde werk. Saral se pink visie. Saral is 'n breinkop seuntjie wat dol is oor visse. Hy het 'n groot vistenk in sy kamer. Van kleins af het sy pappa hom mooi geleer hoe om kos vir sy visie te gee en ook hoe om die tenk mooi skoon te maak. Hy het vir sy verjaarsdag 'n pink visgie gekry met 'n groen stertertjie en geel kolletjies op. Die visgie was 'n baie oulike en unieke ou visgie. Hy was so bly en het elke dag met die ou visgie gepraat. Hy dink dat die visgie presies weet wat hy sê. Sarah bly op 'n groot, pragtige plaas saam met sy ouers en twee sissies. Op die plaas is daar 'n groot dam wat nie te ver van die plaashuis af is nie. Sy visie is maar nog klein. Vandag moet hy die visdink weer skoonmaak en besluit sommer om dit in die bad te doen. "Kom visie," sê Sarah. Hy skep hom uit die tank met 'n klein visnet en sit hom in 'n groot bak met vars water daarin. Hy het die tank pragtig mooi skoongemaak. En toe dit tyd was om die visie weer in die visding te sit, was die visie weg. Hy was nie meer in die bak in die bad nie. Sarah is nou baie omgekrap. "Waar is die visie? Mamma, mamma!" hylei. "Mamma, kom ingehardloop." Sy het gedink Sarah het geval of seer gekry. "Wat is dit?" vra mamma. Mamma gaan sit op haar knie en sit langs Sarah. My vissie is weg, sê Saral. Ek het hom in die bak gesit. O, jenne my kind. Het jy die prop van die bad ingesit voordat jy begin het om die visding skoon te maak? vra mamma. Nee. En Saral huil net harder. Die klein vissie moes uit die bak gespring het en in die drein beland het. Ag nee. Saral se pappa kom ook nou ingehardloop. Wat is fout, vra pappa? Ons dink Sarel se klein visie het uit sy bak gespring en in die drein afgegaan, sê mamma. Hy het vergeet om die prop in te sit. Pappa sê vir Sarel: "Moet nie hartseer wees nie my kind. Die drein se water gaan na die groot dam langs die huis toe. Kom s'e pappa, kom, miskien kan ons hom betyds vang voor hy in die dam beland." Die pyp van die badkamer tot by die dam is 10 meter lank. Almal hardloop vinnig buite toe en Sarel het nou 'n glimlag op sy gesig. Sarel vat sy klein visnetjie saam. Hy hou dit voor die pyp se opening, maar daar kom net water uit. "Ey, die visie moes in die dam beland het sê papa." Elke dag het Sarel met sy visnet en visstok by die dam gaan sit en gehoop hy kan sy visie maatjie gevang kry maar ee weke en maande het so aangegaan en nêrens was daar sprake van sy klein pink visie nie net soos hy moet wou opgee toe dink hy hy gaan nog net een keer probeer die keer gaan hy die lekker kossies voor aan die hoek vasmaak wat hy altyd vir sy visie gegee het hy gooi sy lyn in en wag en wag en wag die volgende oomblik voel hy 'n groot gepluk aan sy visstok opgewonde katrol hy dit in en julle sal nie glo nie hy het sy pink visie met die geel kolletjies gevang maar hy is nou net baie groter hoera skree sara Hy was so bly. Maar hy het gesien hoe lekker het sy visie in die dam gebly. Daar was nog klomp aan 'n vismaatjies en die dam is baie groter as sy ou klein visdinkie. Sarah het besluit dat hy sy pink visie weer terug gaan gooi. Elke dag het hy vir al die visies gaan kuier en vir hulle heerlike kossies gegee die tandmeis Niet te ver hiervandaan is daar 'n pragtige plaas wat net buitekant die dorp is Daar bly klomp meise onder die groot skuur wat op die plaas is Een van die baie meise wat daar bly se naam is die tandmeis Elke jaar laai die tandmeis 'n briefie by elke kind se huis af Die tandmeis sit die briefie mooi op elke kind se bedjie. In die briefie staan daar: Hallo, my naam is die tandmeis. Asseblief kyk mooi na jou tantjies. Onthou om jou tantjies elke oggend en elke aand te borsel. En as die dag kom wat jou tantjies uitval, asseblief sit dit in jou skoen voor jou bed neer. Ek sal dit in die nag kom haal. As jy slapies, ek sal vir jou 'n geltjie gee vir elke spier wit tandjie om dankie te sê dat jy so mooi na jou tandjies kyk. Groete, die tannemuis. Die kindertjies van die dorp is so opgewonde om altyd daai briefie te kry en hulle kyk so mooi na hul tandjies. Al die meisies op die plaas weet dat as hulle 'n mooi huisie wil hê, wat Baie jare gaan hou, moet hulle vir die tandmeis vra. Hy bou die huisies van spierwit tandjies. Die meise het al baie hard probeer om vir self huisies te bou, maar ay, hulle huisies hou nie te lank nie, want hulle kan dit net van modder en riete bou. As dit winde raak en dit reën deeltyd, dan spoel al hulle riethuisies weg. En dan moet hulle van vooraf begin bou. Rosie wil baie graag die jaar 'n tandhuisie hê, maar sy is diende op die tandmeis se lys. Die tandmeis moet eers 9 ander tandhuisies bou voor hy haar huisie kan begin bou. En dit gaan nog baie lank vat. Rosie het toe 'n baie slim plan gedink. Sy het vir die tandmeis gesê dat sy en al die ander meise wil baie graag vir hom help om tanne bymekaar te maak. Die tandmeis was so bly want met al die meise se hulp kan al die huisies klaar gebou wees voor die winter kom. Al die meise van die plaas het by die groot hek voor die plaas bymekaar gekom. Almal was so opgewonde en reg om te help. Die tannemuis gaan nou vir hulle wys waar hy tandtjies kry. As kinders 6 jaar oud raak, dan begin hulle om hul tande te wissel. So die klein melktandtjies val uit en dan maak dit plek vir die nuwe permanente tande. Dit is al donker en al die kinders van die dorp slaap al. So sou hy verby die huisies stap. Loop elke muis by 'n kind se kamervenster in om te kyk of daar 'n tandjie is. As hulle 'n tandjie sien, dan kruip hulle versigtig by die kamervenster in en gaan haal dit en sit 'n geldjie in die plek van die tand neer. Met die help van al die muise het hulle somme vinnig vinnig klomp tande soelke aan by mekaar gemaak. En voor die winter begin het kon die tandmeis al die huisies betyds gebou het. Almal het mooi saamgewerk en daai winter het niks huisies weggespoel nie. Die meise was so bly hulle kon die tandmeis help. Elke jaar het die meisies vir die tandmeis gehelp om tande te kry en pragtige tandhuisies te bou. Renie die dolfyn. Renie raak altyd so opgewonde as hulle strand toe gaan. Renie gaan vandag visse vang by die see. Hy het sy visstokkie in een hand en 'n sakkie met lekker kossies in die ander hand. Die strand is derms stil. Ek wonder waar al die mense is, sê mamma. Ja, gewoonlik is daar baie kinders op die strand, sê Renie. Elke dag voel soos vakansie vir Renier. Hulle bly 2 minute se stap van die see af. Renier, mamma en sy twee sissies gaan elke dag see toe. Partykeer doen hulle sommer hul skoolles op die sand en oefen om letters te skryf in die nat sand. Mamma gee tuiskool vir Renier en sy twee sissies. Mamma is besig om die sandbreël op te slaan en sy sissies bou al klaar aan 'n sandkasteel. "Vandag gaan ek visvang," sê Renier. Renier hardloop opgewonde na die water toe met sy visstok. Hy gooi sy lyn in die water en gaan sit op die sand. Hy voel 'n gepluk aan sy lyn en begin sy lyn inkatrol. Maar hy kan nie Sy hoek hak vas aan iets. Ag nee. Dis seker weer 'n stuk bamboes, sê Renier. Hy sit sy visstok neer op die sand en stap in die vlak water in. Hy volg sy lyn. Sjoe, dit raak nou 'n bietjie diep. Die water is darm lekker. Uit tog die lyn, kom nou. Kom nou net, raas Renier met die hoek. Hy trek en hy trek die lyn. Gelukkig kom die lyn los van die groot stuk bamboes wat in die water dryf. Soos Renier uit die water stap, voel hy iets aan sy been raak. Hy skrik so groot dat hy vinnig uit die water hardloop tot op die strand. Sjoe, wat was daai? Hy kyk terug in die vlak water en sien iets wat lyk soos 'n groot vis. Hy stap stadiger nader. "Hallo Finny," sê Renier. "Sjoe, jy het my darm nou groot laat skrik. Dis Finny se dolfyn, maatjie. Jy is darm baie vriendelik," sê Renier vir Finny. "Dit klink of jy iets vir my wil sê," <laughs> lag Renier. "Maar ek verstaan nie dolfyntaal nie," sê Renier. Renier vryf oor die dolfyn se kop. Wauw, jy is daarom glibberig. Weet jy wat? Ek gaan gou my duikpak aantrek. Dan kan ons lekker saam speel in die water. Renier het sommer sy snorkel en paddafoete ook aangetrek. Renier hou vas aan Finnie se vin. Ee haa! Hoo-hoo! Skree Renier opgewonde. Hulle swem darm nou lekker vinnig. Af in af en nie water. Toe mamma dit die eerste keer gesien het, het sy haar lam geskrik. Maar nou is dit al weke later en mamma is darm nou oukei okay met die idee dat ek saam met die dolfyn swem. Finnie wag elke dag vir hulle en as hulle weer huis toe gaan, dan swem hy ook na sy mamma toe wat daar diep in die see bly. Renier het sy duikbril aan. "Kom Finny, kom ons duik bietjie af onder in die water en kyk wat ons alsvandag gaan raaksien." Renier en Finny het so elke dag op 'n wonderlike onderwaterse avontuur gegaan. Hulle het somme klomp verskillende soorte visse gesien: 'n pink seekat, 'n groot groen seeskilpad en 'n klein Baba swart haaitjie. Beertjie en Hasie se piknik. Hulle het 'n heerlike piknikmandjie vol kossies gepak vir 'n lekker piknik saam met hulle maatjies. Hulle sien nou al heel week uit na 'n heerlike dag by die rivier. Daar gaan hulle lekker swem en speel saam met al hul maatjies en dan natuurlik heerlike kossies eet. Nog so 'n tydjie van lekker speel en swem, sê Beertjie. Maar hy is nou so honger. Beertjie en Hasie het 'n plekkie onder die groot appelboom vir hulle gaan soek om onder te sit. Daar was prooitjies, sappies, koekies en roomys in die groot piknikmandjie. "Mmm, ek is ook so honger," sê Hasie. Hulle het skaars onder die groot boom gaan sit. Toe val iets op Beertjie se kop. Eina, wat is dit? Beertjie draai om en sien dat dit 'n groot rooi appel was wat uit die boom op sy kop geval het. Hulle kyk op na die boom en sien daar is nog klomp bloedrooi appels wat hang in die boom. Hassie lek sy lippies af. Beertjie vat 'n groot hap van die lekker appel. Mmm, lekker, dis derm soet sê hy. Maar o, Jena, toe sien hy iets beweeg in die appel. Hy skrik so groot dat die appel uit sy hand rol. "Wat is fout?" vra Haasie. "Tot dit iets beweeg in die appel," sê Beertjie. Haasie tel die appel op en kyk van nader. Haasie begin uit sy maag uit lag. <laughs> "Dis net 'n ou wurmpie." "Hallo wurmpie," sê Haasie. Wurmpie kyk baie kwaad vir Beertjie en sê Dis my appeldier. Hasie sit die appel onder die boom neer en hulle lag te lekker saam. Toe val daar nog 'n appel uit die boom, dikker langs Hasie. Die appel is net nog rooier en groter as die eerste een. Die keer vat Hasie 'n lekker groot hap. Maar o, jene, daar is ook 'n wurmpie in die appel. Ag nee sê Hasie. Ek was dan dan nou so lus vir 'n lekker appel. En weer ras die wurmpie, die keer met Hassie. Beertjie sê ons moet maar die appels los vir die wurmpies en ons eie kossies eet. Hassie maak die mandjie oop en kan nie wag om sy lekker broodjie te eet nie. Maar toe hy sy broodjie soek, toe is daar niks kossies in die mandjie nie. Net klomp lê papiere. Toe Haasie die papier ooptel, toe sien hy net klomp wurmpies in die mandjie rondbeweeg. Ag, nee man, wurmpies. Waar is ons kos? Al die wurmpies het Beertjie en Haasie se kos opgeëet. Die wurmpies was so honger. Gelukkig kom was Beertjie en Jakkels by Beertjie en Haasie aan en vra of hulle by hulle kan sit onder die groot appelboom. Toe hulle hoor dat die wurmpies al al kos opgeëet het, het waspieertjie gesê: "Maar hulle het oorgenoog kos en heerlike appels. Die vier maatjies het heerlik saam geëet en toe hulle maggie vol geëet was, was daar nog oorgenoog kossies vir al die honger wurmpies." Die neskierige varkie. Eendag was daar 'n groot varkie. Hy het in 'n groot varkhok gebly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Al wat hulle heeldag gedoen het, was net eet. Dis iets wat hy baie geniet het toe hy klein was. Die boer het altyd vir hulle die heerlikste kossies gebring. Hy het die meeste van die melies gehou. Soos hy groter geword het, het hy gedink, "Hierne man, maar al wat ek doen is eet. Ek is moeg van eet. Ek eet heeldag lank. Daar moet mos iets beter wees as net om heeldag te eet." Hy het gewonder, "Wat is aan die ander kant van die varkhok?" Hy het al probeer kyk deur die houthek, maar kan nie eintlik iets sien nie. Hy hoor net verskillende geluide. En hy wonder altyd wat maak daai geluide. Hy het vir een van sy boeties gevra. Boetie, wil jy nie 'n bietjie ophou eet en saam so met my uit die hok ontsnap nie? Dan gaan kyk ons wat alles buite die varkhok is. Sy boetie sê toe net vir hom, "Nee man, ek hou baie daarvan om te eet. Los my nou uit." En nom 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 eet hy verder. Hy gaan toe na sy sussie toe en vra vir haar ook Sy sê ook toe nee. O nee, Jenne, ek geniet al hierdie lekker kossies. Ek dink nie ek sal eers 'n sekond kan gaan sonder kos nie. Ai, toe besluit hy moet maar 'n plan maak. Hy sal maar op sy eie moed gaan. Soos die daag aangegaan het, het hy probeer om uit die hok te ontsnap. Ag, dit is so moeilik. Hy het probeer om onder die hek deur te kruip, maar hy was te groot. Toe probeer hy 'n gat grawe onder deur die hek, maar die sand was net te hard. Hy het probeer om oor die hek te spring, maar hy was net te kort. Die hek was te hoog. Ai, hoe gaan ek uit die hok kom? Hy was nou 'n bietjie hartseer, want hy het regtig gedink hy gaan uit hierdie hok kan kom. Myitnou al alles gedoen waar hy aan kan dink en niks werk nie. Hy het in die hoekie van die hok gaan sit en rus en was sommer moedeloos. Hy kan nie vir die res van sy lewe net in 'n varkhok bly en eet nie. Sy boeties en sissies het vir hom gesê: "Ons verstaan nie hoekom jy uit die hok wil kom nie. Hier is alles wat jy nodig het." Ons het die lekkerste kos. Ons het water, 'n pragtige huisie en 'n groot swembad vol modder. Wat het jy dan nou meer nodig? Hy sê toe: "Maar ek wil graag sien wie kwak kwak en moo maak en kyk hulle kraai. Ek hoor al hierdie geluide, maar ek weet nie wie dit maak nie." Soos elke dag Maak die boer die hek oop en bring kos vir hulle. Net toe hy moed wou opgee, toe dink hy, wag. Wag 'n bietjie. Die boer kom dan nou elke dag by die hek in. Ek moet nou net mooi kyk hoe hy die hekkie oopmaak. Jippie, dis nou 'n goeie plan. Hy gaan kyk toe mooi hoe die boer die hek oopmaak. Ah, daar is 'n ketting ding wat hy oor die hout paltjie sit. Hm. Hoe gaan ek dit dan nou regkry? Ek sal nou nie daarby uitkom nie. Ek is te kort. Hy sien die boer het 'n groot swart krat met al die groente daarin. As ek nou net daai krat kan kry, dan kan ek op die krat spring en by die ketting uitkom. Hy genou die boer se so aandag moet aftrek dat die boer die krat hier moet los. Hy wag tot die boer al die kos uitgegooi het en weer die hek oopmaak. Hy hardloop tussen die boer se bene en om sy bene en om en weer tussen sy bene deur. Die boer skrik so groot, hy hardloop vinnig uit by die hok. "Jo, wat gaan aan met daai varkie?" "Jeppie, my plan het gewerk. Hy was nog nooit so bly nie. Hy voel so verlig. Hier is my kans." Ek gaan net wag tot die boer weggeloop. Hy skuif die krat voor die hek en spring op die krat. Hy vat sy vet pootjie en druk die ketting oor die houtpen. Hy maak die hekkie stadig oop met sy snoet. Hy kyk eers links en hy kyk regs en hy sien, "Yes, okay, die boer is weg." Hy maak die hek verder oop. Hy hhardloop vinnig uit en hy maak die hek net so bietjie toe. Sy boeties en sissies eet so, hulle het nie eers agtergekom dat hy weg en uit die hok uit is nie. Hy volg die geluid. Kwak, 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 kwak. Wat is dit? Daar sien hy die diertjie wat so maak. Hallo. Wie en wat is jy? Ek is 'n eentjie sê die entjie. Varkie vra toe of hy sy maatjie kan wees. "Ja, ek hou baie daarvan om nuwe maatjies te maak. Ek is Varkie. Aangename kennis." "Maar waar bly jy?" vra Entjie. "Ek het jou nog nooit gesien nie." Hy kyk terug en wys na die hek. "Ek bly daar in die groot varkhok. Dis vandag die eerste keer wat ek uit die hok kom." Eentjie sê: Ek is baie bly uit die hok uit gekom, want nou het ek nog 'n nuwe maatjie. Eentjie sê: Toe kom, kom stap saam met my, dan gaan wys ek vir jou al my ander maatjies. Ons gaan vandag by die groot dam gaan swem. Wat is 'n dam? vra Varkie. Dit is 'n groot, ronde gat met klomp water in. Ons swem daarin en ons drink ook lekker water, veral nou dat dit so warm is. Hela loop verder en hy hoor moo moo Wat maak so vra varkie Dis 'n koei sê ingi Ek het altyd gewonder wat daai geluid is Hy hoor toe 'n diertjie wat baie mooi sing En wat sing so mooi vra varkie Dis 'n voeltjie wat jy daar hoor sjo Dis tarme mooi Die voeltjie sing so mooi en kyk, daar's klomp van hulle. Hulle stap toe nog 'n entjie tot by die dam. Sjou, kyk al jou diere maatjies. Entjie sê ja, op hierdie plaas is hier klomp maatjies. Kom, ek stel jou voor aan al my maatjies. Varkie het toe klomp nuwe maatjies gemaak. Daar is 'n hondjie, 'n katjie, 'n voeltjie, 'n skapie. 'n Bokkie, 'n pertjie en 'n koeie maatjie. Sjoe, dis daar 'n baie maatjies. Hulle het so lekker gespeel en gesels in die groot dam. Hy het so lekker water gedrink en hy het maar net in die vlak watertjies gespeel. Hy wou nie te diep in die dam ingaan nie. Toe dit laat middag raak, toe was dit weer tyd dat die boer vir die varkies met kos kom gee. Toe die boer by die varkhok kom Toe sien hy maar die hek is oop en daar's 'n krat wat voor die hek staan. Hy dink toe, "O nee, ek het mos die swart kratie gelos. Dis ek hoe die vark dan nou hier uitgekom het. Jo, hierdie vark is nogal slim, né?" Nee? Hy hoor klomp diertjies by die groot dam. Hy kyk so af en hy loop nader aan die dam en hy sien, "Ma, kyk, daar is die varkie en daar is al die ander diere van die plaas." Hulle is besig om te speel in die water. Ek dink dit is 'n goeie idee. Ek gaan elke dag na ontbyt gaan ek vir die varkies die hek oopmaak. Dan kan hulle heerlik buite speel by die dam en by die ander diertjies. En nou wanneer dit weer donker word, dan sal ek weer die hekie toekom maak. Die varkie het so lekker gespeel dat hy begin honger raak het. Hy het te vinnig terug na sy varkhok gegaan en daar het hy gesien daar is nog lekker kossies. Hy het die kossies heerlik gaan eet. Die boer het toe die hok toe gemaak en hy het die aand so lekker geslaap onder die sterre. Die volgende dag, toe hy wakker word, toe sien hy die boer kom maak die hek oop. Hy was so bly. Hy het toe vir sy boeties en sissies gesê, "Kom, ek wil vir julle iets wys." Hy wys toe vir hulle dat die boer die hek oopgemaak het en hulle kan nou lekker buitekant toe gaan. Hy het vir hulle gesê: "Kom gou saam met my man, ek wil vir julle wys die dam." Hy vertel toe vir hulle wat die dam is en hulle gaan maak toe maatjies met al die ander diere. So het hulle heerlik saam met al die diere op die plaas gespeel. Die putties en sissies was so bly dat hulle nie net heeldag moet eet nie, maar dat hulle nou klomp aan 'n maatjies ook gemaak het. Die bydtjie wat almal kon hoor. Nie te ver hiervandaan bly daar 'n pragtige bydtjie saam met al sy gogga maatjies in 'n pragtige hout. Al die maatjies bly in die oulikste parasolhuisies langs die rivier. Miertjie en Skunlapretjie is bydtjie se heel beste maatjies en elke dag Spel hulle te lekker saam. Eendag toe hoor bytjie iemand wat roep: "Help my, help my." Bytjie kyk om, maar sien niks. "Hoor jy ook dit?" vra bytjie. "Hoor wat?" sê muurtjie. "Nee, ons hoor net die windjie wat waai, sê Skoenlappretjie." Hulle speel verder en bytjie hoor toe weer: "Help! Help my asseblief." Bytjie sê: Maar hoor daar. Is dit weer iemand wat skree, "Help, help my!" Miertjie is toe bietjie bekommerd en sê vir Bietjie, "Volg jy die geluid, dan volg ons jou." Bietjie vlieg na die rivier toe. Die skree raak al hoe harder, maar Miertjie en Skoenlappergie hoor nog steeds niks. Bietjie kyk en kyk en skielik sien hy 'n klein baba aapie wat in die rivier geval het en hy probeer vasklou aan die groot stomp wat oor die rivier gaan. Die riviers se water is baie sterk. "Kyk julle, kyk," sê Bytjie. "Nou sien Muurtjie en Skoenlappertjie ook vir Baba Apie." Bytjie vlieg tot by Apie. "Ons gaan jou help. Wag net. Ons gaan kry hulp." Bytjie en Skoenlappertjie Hette nog klomp skoenlappers in bytjies gaan roep om te help. Hulle het toe vir op opgetel uit die water uit en hom tot op die wal van die rivier gevat. Abie se mamma het vinnig van die boom se tak afgespring en hulle bedank dat hulle haar klein baba Abie gered het. Soos die weeke omgegaan het, het bytjie agtergekom, maar sy oortjies is baie skerp en hy hoor goed wat sy ander maatjies nie kan hoor nie so het bytie en sy maatjies klomp diertjies in die woud gered en gehelp wat in die moeilikheid was wie vat ons kos diep diep in die bos bly daar klaam diertjies hulle almal bly saam in 'n groot grot langs 'n bessieboom dis amper winter En hulle is nou besig om klomp kossies bymekaar te maak. Haasie soek wortels, bokkie en skilpad soek blaartjies, piertjie soek bessies en lekker heuning en aapie soek neute. As dit winter is, dan kan hulle nie elke dag uit die grot gaan nie. Dit is dan net te koud en dit reën omtrent elke dag. Almal is besig om kossies bymekaar te maak. Almal behalwe Jakkals. Hy wil nie saam met hulle bly nie, want hy wil nie sy kos deel nie. Jakkals bly in 'n gat in die grond naby die rivier. Hy kyk nie toe almal hardwerk om kos bymekaar te maak. Al wat hy heeldag doen, is speel, slaap en eet. Peertjie kan nie verstaan hoekom hulle kosies minder raak nie. Die jaar werk hulle ekstra hard om glo om kosies by mekaar te maak want verlede winter het hulle net net genoeg kos gehad al die diertjies het voor die grot langs die bessieboom by mekaar gekom almal is bekommerd en 'n bietjie omgekrap want iemand vat hulle kos en hulle werk dan so hard om kosies by mekaar te maak die laaste paar weke is Morphey moeilik want hulle kan nie meer speel soos altyd nie Almal werk van die oggend vroeg tot die aand laat om kos te soek. Wie kan dit wees wat ons kos vat? vra Hasie. Ons moet 'n plan maak sodat daai persoon gevang word, sê Bokkie. Pierkie kry toe 'n plan en sê hy sal agter die bos wegkruip wat langs die grot is en dan dophou wie die kos kom vat. Pierkie het gewag en gewag en gewag. Maar hy het niemand gesien nie. Net toe hy wou opgee, toe sien hy jakkels kom stadig, stadig na al grot toe gestap. Jakkels kyk links en jakkels kyk regs. En toe hy niemand sien nie, toe glip hy vinnig in die grot in. Jakkels kom te uit met twee hande vol kos. Beertjie spring agter die bos uit. Dis jy, dis jy jakkels. Is jy wat ons kos vat, skree Peertjie. Hoekom vat jy ons kos? Ons almal werk dan so hard om kos bymekaar te maak, jakkal sê toe. Hoekom moet ek heeldag lank kos soek as ek net julle kos kan vat? lag <laughs> hy. Jy moet jou eie kos soek sê Peertjie. Jy kan nie ons kos vat nie. Ek sal en ek gaan julle kos vat en daar is niks wat julle aan dit kan doen nie se jakkels in loopveg. Beertjie is nou baie hartseer en ook 'n bietjie kwaad. Want wat gaan hulle nou maak? Hoe gaan hulle dit regkry dat jakkels nie meer hulle kos moet vat nie? Beertjie het toe vir al die diertjies gaan vertel dat dit jakkels is wat hulle kos vat. Hoe gaan ons deur die winter kom, vra skulpat? Ditty draak nou min en ons moet nog baie kos bymekaar maak as ons genoeg vir die winter wil hê. Al die diertjies het maar weer gegaan om kossies te soek. Beertjie gaan lê onder die bessieboom en rus so 'n bietjie. Toe Beertjie wakker word, het hy ook weer gaan kossie soek. Die keer het hy verder gegaan en 'n groot mandjie saamgevat wat hulle vroeër gevleg het van Riete. So nou kan hy sommer baie bessies pluk. Op pad terug, toe loop hy verby Meis. Hy wou nog hallo sê, maar toe hardloop Meis vinnig weg. Hy het ook verby skilpad en bokkie geloop en hulle het ook vinnig weggehardloop. Hy kon nie verstaan hoekom nie. Hoekom hardloop almal dan nou weg van my? Toe hy by die grot kom, toe sien hy vir Haasie hy wou nog met hassie praat maar toe hardloop hassie vinnig in die grot in hy hardloop toe agter hassie aan hassie hassie waar is jy hoekom hardloop jy dan nou weg van my peerkie is dit jy hassie kom nader en sê sjoek ek het daarom nou baie groot geskrik toe ek vir jou sien wat is daai rooi op jou jou hele lyf is bloedrooi wat rooi Vra beertjie. Beertjie kyk af en sien sy hele lyf is rooi. Wat is dit? Beertjie vat so aan dit en proe dit. Hm. Dit is die rooi bessies. <laughs> Lag hulle. Ek het onder die bessieboom gerus waar daar 'n klomp ou pappessies op die grond is. Al die diertjies het toe om beertjie kom staan. Hassie sê toe dat hy 'n baie goeie plan het. Hulle moet almal van die bessiesap op hul lywe smeer en dan as jakkels hulle sien, gaan hy so groot skrik en somme weghardloop. Toe jakkels weer daar verbystap en hulle kosvou vat, toe sien hy vir beertjie wat bloedrooi is. Hy skrik so groot dat hy terughardloop na sy huis. Maar op pad na sy huis sien hy vir varkie en bokkie wat ook bloedrooi is. Hy skree: "Nee, nee, wat gaan hier aan? Wie? Wat is julle jakkels?" Maak sy oë styf toe. "Gaan weg." Toe hoor hy Hassie se stem. "Jakkels, jy moet beloof jy gaan nie weer so ons kos vat nie." "Ja, ja, ek beloof, maar asseblief maak net dat hierdie rooi gedierdes hier wegkom." Hm. "Oké, okay, jakkels. Hulle is nou weg." Maak oop jou oë. Dankie, hasie, dankie. Jakkels het toe vir al die diertjies gaan jammer sê. "Kan ek asseblief so saam met julle in die groot grot bly?" vra Jakkels. "My gat in die grond is net te koud. Ek sal van vandag af ekstra hard werk en help om kosse bymekaar te maak." Al die diertjies het ja gesê en daardie winter het hulle oorgenoeg kos gehad. opsoek na 'n maatjie Diep, diep onder die see bly daar 'n groot groen seeskilpad. Hy bly saam met sy mamma, pappa en klomp boeties en sissies. Skilpad is moeg om heel dag net saam met sy boeties en sissies te speel. Sy wil so graag net 'n maatjie hê. Maar hulle bly, is daar niks maatjies nie. Vandag is die dag wat ek 'n maatjie gaan maak. Seeskilpad. Skilpad het haar sakkie gepak, vol kosse en water. Die see is mons groot. Eens daar buite, moet 'n maatjie wees. Skilpad het besluit om na ontbyt die patte vat. Dan is haar maggie lekker vol kos. Na ontbyt moet sy eintlik help met die skottelgoed. Dis haar beurt, maar sy gaan haar boetie omkoop met 'n laëre sjokolade en vir hom vra dat hy skottelgoed moet was in haar plek. Jippie, ek is reg. Dit is die eerste keer wat sy weg van die huis gaan wees. So sy voel so bietjie bangerig, maar baie opgewonde. Sy begin swem en swem en swem, maar sy sien niks. "Wag, ek sien niks," sê sy, sy. Sy swem nader aan die voorwerp. Mor, ai. Dis net 'n ou skoen wat sy sien. Sy swem verder en swem en swem. En sien daar ver 'n klomp bottels. Opgewonde swemskilpad somme nog vinniger. Dis 'n seekat. Hallo seekat, sê see skilpad. Hallo. Wat maak jy hier? vra seekat. Ek is op soek na 'n maatjie, sê skilpad. Ek ook, sê see seekat. Kom ons swem saam en soek 'n maatjie saam. Hulle swem en swem en swem. Intussen hulle 'n visie. Hallo sie skilpad. Ons is op soek na 'n maatjie. Weet jy waar ons 'n maatjie kan kry? Vra skilpad. Die vis is so bly want hy soek ook 'n maatjie. Nou swem skilpad, die seekat en die visie saam om te soek na 'n maatjie. Terwyl hulle saam swem, speel speel hulle te lekker en gesels omtrent. Hulle swem en swem, maar sien weer niks maatjies nie. Tot hulle skielik 'n groot dolfyn sien. Hallo, sê skilpad. Ek is op soek na 'n maatjie. Maar hoekom? vra dolfyn vir skilpad. Jy het dan twee maatjies langs jou. Skilpad draai om en kyk vir seekat en vissie. In begin lekker uit sy maag uit lag. <laughs> en toe lag hulle almal te lekker saam. Ons het mekaar as maatjies sê visie. Dolfyn het gevra, "Kan ek ook julle maatjie wees?" "Ja natuurlik," sê skilpad. Skilpad was so bly. Nou hoef hy nie meer te soek vir 'n maatjie nie. Hulle vier was van toe af baie groot maatjies en hulle het elke dag So lekker saam gespeel. Beertjie se verjaarsdag. Beertjie kan nie meer wag nie. Nog net 'n paar slapies dan verjaar sy. Die jaar kan haar verjaarsdag by die groot reënboog park gehou word. Sy tel al lank al die slapies af. Uiteindelik nog net een slapie. Daai aand en sy glad nie geslaap het nie die opgewondenheid het omtrent in haar geborrel toe beertjie haar oë oopmaak hoor sy die voeltjies buite sing jej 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 dis my verjaarsdag sê beertjie baie opgewonde sy spring op en trek vinnig haar klere aan toe sy haar gordyne oopmaak sien sy geen sonnetjie of blou lig nie Sy sien net donker grys wolke en nee, reendruppeltjies teen haar venster afloop. Nee, asseblief reën hou op, hou op reën. Maar dit begin toe net harder en harder reën. Mamma, mamma, roep sy. Dit reën, dit reën. Ag nee. Wat gaan ons doen? Die partytjie is by die park. "Mam, kom ons nou natreën," sê mamma. "Nou huil Beertjie sommer baie erg. Ag nee, ons sal jou partytjie moet kanselleer sê mamma. Baie ontsteld." Pappa hoor hoe Beertjie huil. "Fats fout!" Sy wys buitentoe met haar klein vingertjie. "Dit reën, huil Beertjie. O, jene." Pappa gaan op sy knieë en sit langs Beertjie. Word nie bekommerd wees nie. Ek sal aan 'n plan dink. Mamma en pappa het 'n baie slim plan gemaak. Mamma het al die maatjies se ouers gebel. Al die maatjies gaan hul reënsteewels, reënjassies en sambrele na die partytjie toe bring. Die partytjie gaan definitief nie gekanselleer word nie. Pappa het gesê Nou kon dit net 'n lekker modderverjaarsdag gewees. Beertjie het opgehou huil en kon nie vinnig genoeg na haar kamer toe hardloop om haar reënsteewels aan te trek nie. Toe hulle by die park kom, reën dit nog erg. Pappa het sommer vinnig vinnig twee tente opgeslaan. Gelukkig is daar net 'n knoppie wat jy druk, dan slaan die tent se dak self op. Al Beertjie se maatjies was so opgewonde want hulle het nog nooit 'n modderverjaarsdag bygewoon nie. Al die diertjies het so lekker gespeel en op en af gespring in dier modderplasse. Hulle het die lekkerste modderspeletjies opgemaak en gelag en so lekker gespeel. Al die diertjies, maatjies, het so lekker gespeel dat hulle nie eers agtergekom het dat dit ophou reën het nie. Die sonnetjie het uitgekom en dit het sommer vinnig vinnig begin warm word. Jei, jei! Nou is dit tyd vir die groot reënboog glyplank, skree Beertjie. Al die maatjies het in 'n lang ry agter mekaar gestaan om pierte te maak om by die groot en hoë Glyplank af te gaan. Die res van die dag het al die maatjies baie lekker saamgespeel, geswem en natuurlik heerlike kossies geëet. Die reënboog wurmpie. Baie ver, ver hiervandaan was daar 'n pragtige woud vol reënboogplante en baie oulike diertjies. In die pragtige woud was daar 'n baie klein wurmpie. Hy het reënboogstreepies op sy lyfie gehad. Die wurmpie het geweet hy is baie spesiaal, want hy het glad nie gelyk soos die ander wurmpies van die woud nie. Die ander wurmpies was grasgroen. Niemand wou maatjies gewees het met die reënboogwurmpie nie. En ay, baie van die ander wurmpies het hom gespot om met hy nie soos hulle gelyk het nie. Maar die reënboogwurmpie het glad nie omgegee nie. Hy het geweet dat hy spesiaal was en hy het gedink hy was pragtig. En dit was al wat saak gemaak het. In die pragtige woud was daar net een probleem. Die son kom eers op as dit 11:00 is en dan sak hy weer 4:00 die middag. Dan rook dit piknag donker. So as die son opkom, het die diertjies net 5 ure gehad om kos bymekaar te kry en te eet. Want as dit donker is, kan hulle nie eers sien waar hulle stap nie. Dit het al gebeur dat daardieertjies in die aand moes kos soek, want hulle was so honger en dan val hulle in die rivier. Sjo. Dan sukkel hulle omtrent om hulle uit die rivier te red. Toe eendag, soos die reënboogwurmpie blaarties eet, voel hy iets warm op sy lyf. Hy kyk op en sien, maar dis die son wat op hom skyn. Sjoe, dit is darmlekke warm. Dis die eerste keer dat die son ooit op die reënboogwurmpie skyn. Hy was nog nooit so hoog in die bome op waar die son skyn nie hy het my altyd diep blaartjies daar ver onder op die grond geëet en daar kom die son nooit nie ooh dis darm lekker warm hier in die son hy het daar gebly hoog hoog in die bome tot die son gesak het toe hy na so 'n tydjie af op die grond kom toe sien hy al die diertjies staan onder die boom en kyk op Nou wat kyk julle? vra hy. Kyk, kyk! Die hele boom is vol liggies. Al die blare waaraan die reënboogwurmpi gerak het, is helder. Dit skitter so sterkies in die lig. Almal kon mekaar sien. Hoe is dit moontlik? Die son is dan weg. Toe kyk almal na hom. Wauw, jy is pragtig, sê een van die groen wurmpies. Hy sit in die boom en sê toe: "Die reënboogwurm het baie spesiale streepies op hom en sodra die son op dit skyn, dan aktiveer dit die streepies dat dit skyn soos liggies in die donker." "Wauw, dit is wonderlik," sê die voeltjies. En soos die reënboogwurmpie oor die blaartjies stap, begin hulle ophelder. Die diertjies van die woud Ek is so bly want nou kan hulle enige tyd van die nag kos gaan soek en daar is nou oorgenoeg tyd in die dag dat hulle heerlik kan speel. Elke dag het die reënboogwurmpie daar bo in die takke gaan sit dat die son lekker op hom skyn. Dan maak hy paadjies om die rivier sodat niemand weer per ongeluk in die rivier kan val nie. Die gogga maatjies. Prt is koutsie wurmpie. Wurm se tentjies klap somme van die koue. Ja ja, my voetjies is ysblokke, sê muurtjie. Al die gogga maatjies loop in 'n lang ry agter mekaar aan. Hulle het gaan kosie soek. Dit is winter en verskriklik koud, veral vroeg in die oggend en laat in die aand. Kyk Daar is klomp groot donker wolke in die lug, sê Slakkie. Dit gaan seker nou-nou begin reën. Wurm en Muurtjie bly in 'n groot woud saam met al die gogga-maatjies. Al die gogga-maatjies het gelukkig lekker kosse gekry, want dit het skielik begin reën, net so Slakkie voorspel het. Hulle moes vinnig 'n plan maak. Kyk, sê Sinnekop. Hier is 'n grot. Kom ons gaan vinnig in sodat ons nie meer nat reën nie. Dit het gereën en gereën en gereën. Dit wou nie ophou reën nie. Ure het so verbygegaan. Spinnekoppies het vir die 10de keer buite die grot gegaan loer of dit al ophou reën het. Hoera, skreeu Spinnekoppies. Dit het ophou reën. Gelukkig het al die diertjies genoeg kossies bymekaar gemaak. Almal is nou op pad huis toe. Maar o, Jenne, toe hulle by die huisies kom, was daar niks. Dit het gelyk soos 'n groot, plat, oop stuk grond. "Waar is ons huisies, vrou Miertjie na heilerige stem? Slakkie, kyk ook rond en raak aan die huil. Al heel sandhuisies het weggespoel." Baitjie kom aangevlieg en gaan sit op 'n groot klip en sê: Die dam se wal het gebreek van al die reënwater. Daarom is al ons goggahuisies weg. Die goggahuisies het weggespoel. Baitjie kon hoog in die lug gevlieg het om te sien wat gebeur het. Ag nee, nou moet ons nuwe huisies gaan soek, sê Slucky. Gelukkig was niemand by die huisies toe dit so erg gereën het nie, sê Spinnekop. Dis oukei. Okay, ons gaan sommer vinnig vinnig pragtige nuwe huisies kry. Skoenlap pere het vir ons nuwe huisies gaan soek, sê Wurmpie. So tydjie later skreeu Muurtjie, "Kyk, kyk!" Almal kyk op waar Muurtjie wys met sy klein vingertjie. Dis Skoenlapper. Skunlap beret wonderlike nuus. Sy het vir hulle pragtige parastoolhuisies gekry. Daar bo op die heuwel waar hulle kan bly. Daar is oorgenoeg huisies vir al die goggetjies. Hoera, skree al die maatjies. Al die gogga maatjies is nou so opgewonde en nie meer hartseer nie, maar is baie bly. Hulle almal staan nou in 'n lang ry reg om verskoenlapper te volg. Hulle stap en hulle stap en hulle stap. Gelukkig voor donker, toe kom hulle by 'n nuwe paddastoel huisies aan. Al die goggetjies is so bly oor hulle nuwe, lekker warm huisies. Dit sal nou nooit weer weggespoel nie, sê Wurmpie. Hier kan ons sommer lekker lank bly. Daai aand het al die gogga maatjies sommer baie lekker warm geslaap terwyl dit saggies buite gereën het.